Hartlike goeiemôre aan elke broer en suster in die Here Jesus Christus. Ek loof eer en prys die Here vir die absolute voordeel om vanoggend 'n fantastiese woord wat op my hart gedruk is vandag na die tafel toe te kan bring. Ons eer die Here. Ek prys ook die Here vir die absolute voordeel net om 'n lopende instrument vir sy werk te wees, om sy woord te spreek om hom natuurlik bo alles natuurlik daardeur te verheerlik. Ehm um, ek bid ook en ek vra dat die Here ook wag vir my mos sal sit my tong sal knoop dat ek vandag net sal spreek wat natuurlik van die Here afkom. Ek het 'n fantastiese ervaring die laaste week of twee gehad waar die Here baie sterk op my hart gedruk het om vandag oor 'n fantastiese onderwerp te kan gesels en ons praat vandag oor Jesus en die Messias, die Christus, die seun van die Allerheilige God. Hy wat ook genoem word Immanuel God by ons. Ons gaan vandag in dieperre vlakke kyk wat die Here op my hart kom lê. Dit jy's in hierdie tyd waarin ons self bevind op die oomblik, wil ek vandag 'n boodskap bring, 'n boodskap van hoop, 'n boodskap na die wêreld toe oop bring, nie net vir broers en susters in die Here Jesus Christus nie, maar ook vir die gewone mens buite kan, die wêreldse mense wat nog nooit tot inkeer gekom het nie. Laat ons bietjie vandag sal kyk na wie is hierdie Jesus Christus? Hoekom word hy die Messias genoem? Maar baie baie belangrik om om dit wat ons met die mond sê ook met die woord te kan staaf en te bevestig. Dis vir die Here die belangrikste van alles om dit wat uit my mond uitkom natuurlik na die tafel toe kan bring met die woord, met die daad en ons prys die Here en ek bid vandag dat hierdie woord hartenduelik sal val in die harte van elkeen wat hier na luister. Ek prys die Here daarvoor en uh Ja, mag die Here se wil ook geskied in hierdie woord. Nie Koertse wil nie, nie Satan se wil nie, nie jou wil nie, geen ander mense wil nie. Mag die Here se perfekte wil natuurlik in hierdie in hierdie woord vandag geskied. Ons het baie om te gesels. Dis 'n fantastiese woorde, 'n groot woord en dit is 'n lang woord natuurlik, maar ook dit wat die Here op my hart kom lê, dit hier op die voor vooraant van van kerwees wat om die draai is die Christusfees wat ons ook gaan vier maar outomaties ook dit wat na die tafel toe gebring word. Ons moet kyk my liewe broer en suster as ek glo nie ons mense besef hoe Ongelooflik groot hierdie God van ons is. Jesus Christus ons koning ons verlosser dat hy almagtig is. Helaat daar absoluut geen perke aan sy grootheid, aan sy almag is en ek glo nie ons kan ooit in ons lewens eers bepaal hoe groot sy koninkryk en hoe groot sy naam werklik is nie. Vandag gaan ek dit wat die Here op my hart sit, gaan ek natuurlik op die tafel neersit en ek bid en ek vertrou die Here dat jy eintlik sal volle saam met my deur hierdie leerstelling sal werk en dan sal jy besef Hoe groot en magtig Jesus Christus die seun van God is, die Messias, natuurlik die seun van die Allerheilige God. Ehm um, wie is hy? Dit is waarna ons kyk vandag. Waar kom hy vandaan? Wat het hy op aarde kom maak en wat het hy op aarde kom doen? Maar baie baie belangrik, wat maak hom so groot? Dit is iets kosbaars, so belangrik. Nou ek wil vandag vir julle sê, ek praat vandag met Christene, siekes, sondaards en selfs die van julle wat dink julle lewens is reg dat julle geeslike vlese gesond is ek praat met elkeen van julle wat nie hulle Bybel skien nie elkeen van julle wat nie hulle Bybels verstaan nie vandag is die dag wat jy moet luister vandag is die dag wat jy moet tyd maak vir die Here en jou Bybel nader trek kry papier krey pyn en maak notas ek gaan jou 100% vandag bewys uit die woord van God uit dat Jesus die Messias die seun van die allerheilige God is en dat hy lewe ja vleeslik het hy opgevaar hemel toe maar geestelik is hy by ons elke dag elke uur elke maand elke jaar vir die res van ons lewens hy is die Christus <coughs> die een wat hulle Immanuel noem van die Ou Testament af lyk dit baie mooi van die Ou Testament af esy koms geprofeteer en verwag Hoër julle, ek gaan dit weer sê, van die Ou Testament se dae af is sy koms geprofeteer en verwag en alles het presies gebeur soos die profete oor hom gepraat en geprofeteer het. Die groot profete, klein profete, selfs mense soos Moses het oor hom, oor sy koms geprofeteer en ons gaan vandag bietjie kyk dan na jy moet jy moet absoluut <coughs> absoluut blind en doof wees as jy dit nie raak sien of verstaan nie. Maak tyd vandag. Sit af die selfoon en luister wat God deur sy Heilige Gees op my hart kom lê het. Die koms van Jesus, sy geboorte en sy lewens bestaan op aarde kry jaarliks die minste aandag en publisiteit hier buite kerke probeer die grootheid van Jesus se koninkryk binne 'n uur of wat verduidelik soms afgejaag, maar die groter boodskap word vir waarlose en onkundige en die onkundige Christen wat nog melk drink in sy of haar geloof lê natuurlik daaronder. My liewe broer en suster, ek het van die mooiste Kersank dienste ervare beleef in hierdie tyd en dis kosbaar, dis so vir my belang, dis so mooi. Maar op die ouerfeidag kyk ons en hamer ons baie keer op dieselfde boodskap oor en oor jaar in en jaar uit en ons kom by die groter prentjie van wie Jesus Christus werklik is. En Jesus se bestaan begin by die begin van die heelal en eindig by die grootste belofte van alle beloftes. Ek kom julle haal. Julle is myne. Na ure in die kerk is almal moeg gesit en geluister, dan roep die wêreld ons weer uit na buite. Daar is altyd dinge om te gaan doen. Ons lewens is vol afsprake en vergaderings. Daar is nooit genoeg tyd vir die Here nie. Dit is hoekom ons lewens lyk soos dit lyk. Dit is hoekom die wêreld lyk soos dit lyk. Niemand wil luister nie. Niemand wil afskaakel nie. Gaan kyk in die vroeë Bybelse dae Hoe het hulle kerk gehou? Niemand het mekaar aangejaag. Hierdie boodskap was volledig gebring. Maak nie saak hoeveel ure dit geneem het nie. Vandag is ons almal clockwatchers, Christene wat alles wil afjaag en hulle gewete wil sis. Maar die woord sê 1 Korintiërs 4:20 die koninkryk van God is immers nie 'n saak van praatjies nie maar van krag. Uh, 2 Timoteus 3:5 sê die Here hulle sal nog die uiterlike skyn van die godsdienst hê, maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Jesus sê ek het gekom vir die siekes en vir die sondaars, nie vir die wat gesond is en reg lewe nie. Alles is een groot geja van die môre tot die aand. En terwyl ons so jaag, bid en lees ons alu minder ons Bybels. Ons mense ken nie meer die woord van God nie. Ons verstaan lankal nie meer die dril van die openboda nie. Dit is absoluut skokkend, 'n groot probleem, juis omdat die Bybel die geestelike swaard in die geestesriem is. Ek sê dit weer, dit is 'n groot probleem juis omdat die Bybel die geestelike swaard uh, uh, in die geestesriem is. Jy sien my liewe broer en suster, hoe het Jesus vir Satan teengestaan in die woestyn met die woord van God natuurlik? Hoe wil jy vir Satan teengestaan as jy nie eers weet wat binne jou Bybel aangaan of wat binne die Bybel geskrywe staan nie? Hoe wil jy vir Satan teengestaan as jy nie eers weet hoe hy aanval nie? En ons is ons is besig om ons tyd te mors. Daagliks speel ons kerkie buite en ons kom nie by die job uit nie. Vat jou Bybel Hoe hom in die aas blik want hy beteken absoluut niks vir jou en jou geloof is afgestomp jy's stagneer daar is absoluut geen krag in jou geloof nie dit is wat die satan wil hê dit is presies wat hy van jou verwag die woord sien 2 Timoteus 3 vers 4 hulle sal eerder liefte vir God nòt hê as liefde vir God op die vooraan van kerk wees word die kerke se ligte uitgedoof Net soos Paas naweek word God in die handkas gebeer terwyl die hele wêreld wegkruip vir korona. Die grootste God, die grootste boodskap, die grootste geestelike krag wat daar is, word deur die meerderheid mense van hierdie wêreld verwerp, miskien bespot en afgelag. Baie dien hom met die mond, maar nie met die hart nie. Ons Christene sal moet wakker word. Ons sal moet begin vra vra, daar is fout, groot groot fout hier buite. Waar is die Here? Waar is die krag van die Heilige Gees? Met tientalle verskillende kerke in ons land sit Suid-Afrika op sak en as. Ek praat nie eers van die wêreld nie, die hele wêreld het Jesus verstoot, hom weggegooi en verwerp. Deur demokratiese regeringstelsels word die hemelse God mos met aardse gode gelyk gestel. Deuteronomium 28 praat hart en duidelik, dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. Geld, besittings en selfverering het ons god geword. Die skrif is hart en duidelik teen die muur. Ons kan nie vinnig genoeg uit die kerke uitstap of uitkom sodat ons partytjie kan hou en vakansie kan gaan hou nie, want alles gaan oor me myself en i. Wat kan ek vir jou doen, u hoogheid? Waarmee kan ek jou ore streel vandag? Vandag gaan ons kerk hou. Vandag my liewe broer, ek sê dit weer, en suster, vandag gaan ons kerk hou. Vandag gaan ons leer van die grootste Christusfees wat daar ooit in die geskiedenis van die wêreld was. Al wat God vandag van jou verwag, is tyd. Jou tyd is 'n offer aan hierdie leerstelling. Maak spasie vir die Here. Sorg dat jy die Messias ken. Sorg dat jy weet waar hy vandaan kom. Sorg dat jy weet wat hy op aarde kom doen. Sorg dat jy die belofte ken en verseker weet dat jy deel vorm van die ewige plan, van sy ewige plan en koninkryk. Die tyd van dobbel met jou plek in die hemel is verby. Sou kal het eers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind ken hom in al jou weë en hy sal die paaie vir jou gelyk maak daar staan geskrywe Openbaring 3 vers 20 tot 22 kyk ek staan by die deur en ek klop as iemand my stem hoor en die deur oopmaak sal ek by hom ingaan en saam met hom die feesmaal hou en hy saam met my elkeen wat die oorwinning behaal sal ek saam met my op die troon laat sit. Net soos ek oor, ook die oorwinning behaal het en saam met my Vader op troon op sy troon gesit het. sit het. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees, dis die Heilige Gees vir die gemeente sê. Dan ontvang ek nog 'n skrif, Openbaring 12 vers 10 tot 12. Hoor die woord van die Here. Toe het ek 'n stem in die hemel gehoor wat hard uitgeroep het: Nou het ons God die redding gebring. Nou is sy mag en sy koningskap hier en die gesag van sy gesalfde. Die aanklaar van ons medegelowiges is uit die hemel uitgegooi. Hy wat hulle dag en nag voor ons God aangekla het, het self die oorwinning oor hom behaal danksy die bloed van die lam en die boodskap waarvan hulle getuig het. En hulle het nie hulle lewe so liefgehad dat hulle onwillig was om vir hom te sterwe nie. Daarom hemel en die wat daarin bly, verheug julle. Maar vir julle land en see wag daar elende omdat die duiwel na julle toe kom. Hy het gekom het met groot woede en met die wete dat min, dat hy mintyd het. Ek vraat, ek praat vandag, luister baie mooi. Ek praat vandag met ateëste. Ek praat met satanisme, 'n sataniste. Ek praat met afgodsaanbidders en die van julle wat valse gelowe aanhang. Ek praat ook met die van julle want dis is Christus belaster en van ons God en ons geloof bespotting maak. Ek praat met almal wat uittart, almal wat die erns van hulle besluitte nie verstaan nie, almal wat hardop pad verderf hel toe is. Bekeer. Erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys dit met dade wat by jou bekering pas. Enige sondes vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster. God is ryk aan barmhartigheid, groot in genade, en niks, maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Die tyd is nou. Gee jou hart vir Jesus. Net hy en hy alleen kan jou verlos, jou red en jou vrymaak. Leef vandag die Bybel saam met my. Kyk na die skrifte en roep na die Here, roep na Jesus. Hy is die Messias, die Christus, die seun van God. Hy kan verlos, hy kan jou vrymaak. Daar staan geskrywe, hoor die woord van die Here, Jakobus 2:19. Glooi jy dat daar net een God is? Dit is reg. Die bose geeste glo dit ook. Weet julle wat doen hulle? En hulle sidder van angs. Die Bybel leiker hierso. Luister baie mooi, die Bybel is die swaard. Die egte suiwer woord van God. Die woord sê vir ons die volgende, 1 Samuel 15:29, die ewige van Israel lieg nie en hy verander nie van gedagte nie, want hy is nie 'n mens dat hy van gedagte sou verander nie. Numeri 23:19, God is nie 'n mens dat hy sou lieg nie, 'n mens dat hy van gedagte sou verander nie. Sou iets sê en dit nie doen nie, iets beloof en dit nie uitvoer nie. En dan kragtige skrif Hebreërs 4:12 in 13. Die woord van God is lewend, kragtig. Dit is skerper as enige swaard met twee snykante en dring deur selfs tot die skeiding van sieling, gees en van gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en gedagtes van die hart. Daar is ook niks in hierdie skepping wat vir God onsigbaar is nie. Alles lê oop en bloot voor sy oë en aan hom moet ons rekenskap gee. Jy sê my, jy sien my liewe broers en susters en almal wat vandag na my luister, God sê dit, ons glo dit en dit bekragtig dit. Wie hom eer, sal hy eer. Wie hom mag minnag, sal hy minnag. 1 Samuel 2:30. Die een wat my eer, sal ek eer en die een wat my minnag, sal ek minnag. God se oë is op die innerlike van 'n mens gefokus, nie op die uiterlike nie. God kyk wat binne jou hart aangaan. Eensamoes 16:7 sê die Here in sy woord: "Die Here kyk nie na dieselfde dinge as 'n mens nie. Die mens kyk na die uiterlike, maar die Here na die innerlike." My liewe broer sister, en suster en almal wat vandag na my luister, die Bybel is die swaard in die gees, baie baie belangrik. En ek wil vandag vir jou sê, ek gaan my hele wapenrusting aantrek en ek staan met my swaard daar. Ek sien my hoe staan ek in gees daar met my swaard. Al wat in daai swaard beweeg is wanneer ons uit die Bybel uit praat. En vandag kom ek opnuut en ek nooi jou uit, trek vandag jou wapenrusting aan <coughs> en kom veg saam met my in die gees. Al wat jy nodig het is geloof. Jy moet net bereid wees om te luister. Al wanneer jou swaard beweeg is wanneer jy uit die Bybel uit spreek. Kom ons breek die geeslike deure oop van ons Messias wat so gemakkelijk deur die god van hierdie wêreld, dit is nou Satan en al sy bose magte gesluit en afgeblok word. Die wêreld probeer die lig uitdoof. Maar deur die krag van die woord sal die magte van die duisternis, sal die magte van die duisternis oorweldig, verblind en tot te val bring. Die oorwinning is klaar onsinne, maar tyd is in God se hande, vir God is 'n 1000 jaar soos 'n dag en 'n dag soos 'n 1000 jaar. Ons is in 'n wedloop. God se tyd is nooit te vroeg of nooit te laat nie. Sy tyd is altyd perfek. Ons ware vyand is in gees. Nie in vlees nie, daar staan geskrywe Efesiërs 6:12, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. 2 Korintiërs 10:3 tot 5 sê die woord, natuurlik leef ons in 'n menselike liggaam, soos ek en jy, in menselike liggame leef, maar ons voer nie die stryd met menselike wapens nie. Nee, die wapen van ons stryd is nie die wapen van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevang om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Vandag gaan die Bybel die prakt werk doen. Nie kortkort daar nie. Ek sê weer vandag gaan die Bybel die praat ver doen nie koortjordi nie my liewe broer en suster en almal wat vandag na my luister ek gaan die Bybel oopbreek ek gaan aan jou skriftelik bewys hoe die koms van die Messias wie Jesus Christus werklik is uit die Bybel uit die Ou Testament geprofeteer is en hoe dit op die ouene van die dag selfs en die nuwe testament deurgewerk is en hoe alles presies presies soos dit geprofeteer is op die ouene van die dag so in Jesus se lewe gebeur het dit wat gespreek is van wie hy is wat hy is wat hy kom doen en ek gaan vandag kragtig dat die Bybel die praatwerk doen ek gaan alle stawe bevettig uit die Bybel hê en jy kan notas maak of jy kan net terugsit vir jou lekker koppie koffie maak 'n koppie tee vir jou lang glas koerant kry sit luister wat die Here op my hart kom spreek het oor die omnigtige God en koning, skepper, verlosser en saligmaker, ons rolmodel Jesus Christus, die prys wat hy kom betaal, die grootheid, sy almag kan nie kan nie bepaal word. Daar is nie woord om dit te beskryf nie. En ek sê vandag vir jou, kort Jordaan, staan terug. Vandag aan die Bybel, die praat wat doe, deur my hart, die geestelike swaard gaan swaai, my liewe broer en suster, oorlog voer en oorwinning bring. Geniet die leerstelling saam met my. Mag God se perfekte wil geskied. Mag sy naam bo alles en almal verheerlik word. Amen. Haar kom baie uit die Bybel uit spreek en dit staaf en bevestig met die Nuwe Testament. Ek ga vir julle wys uit die Bybel uit. Julle wat nie die, die Bybel sken nie, wat dit nie verstaan nie. Luister vandag hoe kom die Ou Testament in die Nuwe Testament. Kyk hoe baie konings en profete is ge, of profete het geprofeteer oor dit wat gekom het, die Messias wat sou gekom het en het gekom het en vandag nog daar is in ieder en elk van ons en besef hoe groot en magtig hierdie hierdie koning is, die enigste verlosser saligmaker ek gaan jou bewys wie Jesus Christus vandag is en hoe groot sy aamag is en hoe die hele Ou Testament oor sy koms geprofeteer het en wat alles presies op die oude dag dit wat geprofeteer is deur God se kinders deur God se profete presies so uitgewerk het ek gaan vanaand deurwerk ek gaan die skrifte lees wat ons gaan na die Bybel dis al wat na daai swart swai as ons uit die, die, die Bybel uit praat eie Bybel sit terug luister saam breek hierdie woord op stukkie vir stukkie maar maak seker dat jy se wat my groei nie stagnere in jou geloofie en ek vertrou dat die Here jou hart ontvanklik maak jy sal oortuig deur die krag van die Heilige Gees om dit in te drink vandag en dat die wysheid wat God op my hart kom lê dat dit aan jou sal afsmeer en dat jy sal besef wie jy aanbid en dien en vir wie jy jou hart kan gee om verlossing en vrymaking net jou geloof in Jesus Christus kan jou verlossing vrymaak deur deur in hom te glo en hom te vertrou uit die boot uit te klim op die water te stap die res is net geskiedenis My liewe broers en susters en almal wat vandag na my luister of jy 'n Christen of jy Christ, of jy is of jy nie 'n Christen is of jy Satanis of 'n ateë is. En die vroegere Bybelse profeseë in God se woord wat was Jesus se koms al die Messias gestaaf en bevestig het. Alles het presies gebeur soos dit in die Ou Testament geprofeteer. As jy jou Bybel oopslaan, Moses profeteer oor die groot profeet wat sal kom in Deuteronomium 18 vers 15 tot 19. Ek lees dit daai die 1933 53 vertaling. 'n Profeet met 'n hoofletter uit jou midde, uit jou broers soos ek is, sal die Here jou God vir jou verwek nou hoom moet jy luister net soos jy van die Here jou God by Horeb gevra het toe jy op die dag van die vergadering gesê het ek kan die stem van die Here my God nie langer hoor en hierdie groot vuur nie meer sien nie anders sterf ek toe het die Here vir my gesê dit is goed wat hulle gespreek het 'n profeet sal ek vir hulle verwek uit die midde van hulle broers soos jy is en ek sal my woord in sy mond lê en hy sal aan hulle sê alles wat ek hom beveel en die man wat nie luister na die my woorde wat hy in my naam spreek nie van hom sal ek self rekenskap afeis is dit nie fantasties hoe die Ou Testament hoe Moses dit geprofeteer het profeet Nathan profeteer God se huidige en toekomstige planne in daai tyd al. Profet Nathan profeteer dit in 2 Samuel 7 vers 8 en vers 14. Dis alles vleeslik, loon by daan, sy skrif en sy woord, alles se vleeslike betekenis. Nou moet jy vir my dienaar Dawid sê: "So sê die Here die Almagtige: Ek het jou uit die weiveld agter die kleinvee weggevat <coughs> om oor my volk Israel te heers." Hoor hiersaal, so. ek sal vir hom 'n Vader wees en hy sal vir my 'n seun wees. As hy ontrou is, sal ek mense gebruik om hom te straf, om te kastig. En as ons kyk hoe speel hierdie woord oor na die Nuwe Testament, 2 Korintiërs 6:18, wat te geestelike betekenis is, skryf daarso, skryf die Here in die woord, ek sal vir julle 'n vader wees en julle, nie jy nie, en julle sal vir my seuns en dogter wees sê die Here die almagtige is dit nie wonderlik nie hoe die woord bymekaar kom Ou Testament Nuwe Testament as ons lees in 'n uh, <coughs> engel uit die hemel verskyn aan Sagaria en profeteer dat sy vrou Elisabet swanger sal raak met Johannes die Doper Sagaria Wat is vleeselike pa van Johannes die Doper daar staan geskryf. Ek lees dit vir julle Lukas 1 vers 11 tot 17, vers 24 25 en dan 57 tot 60. Hoor die woord van die Here. Toe verskyn daar aan die regterkant van die wierookaltare 'n engel van die Here aan hom. Sagaria het geskrik toe hy hom daar sien staan en hy het baie bang geword. Maar die engel sê vir hom: Moenie bang wees nie, Sagaria, want jou gebed is verhoor. Jou vrou Elisabet sal aan jou 'n seun skenk. En jy moet hom Johannes noem. Hy sal 'n bron van blydskap en vreugde vir jou wees en baie sal bly wees oor sy geboorte want hy sal 'n groot wees in die oë van die Here. Wyne en bier sal hy glad nie drink nie en reeds van sy geboorte af sal hy met die Heilige Gees vervul wees. Hy sal baie uit die volk Israel wat terugkeer tot die Here hulle God en hy sal voor die Here uitgaan in dieselfde gees en krag as Elia om vaders en kinders met mekaar te versoen om ongehoorsaam is op die regte pad terug te bring en om so vir die koms van die Here volk voor te berei. In daardie tyd s'y vrou Elisabet swanger geword en haar 5 maande lank afgesonder. Sy het gesê die Here het dit vir my gedoen. Nou het hy na my omgesien om my smaad onder die mense weg te neem. Toe die tyd gekom het dat Elisabet die kind gebore moes word, het sy 'n seun in die wêreld bring. Haar biere en familie het gehoor dat die Here aan haar groot ontferming bewys het en hulle was saam met haar baie bly. Op die 8ste dag het hulle gekom om die kindjie te besien. Hulle wou hom Sagaria noem na sy pa, maar sy ma het gesê nee, hy moet Johannes genoem word. Daar's 'n doel, daar's 'n rede hoekom ek dit ook lees vir julle dat hoe engeel gekom het dit geprofiteer het dit presies net so gebeur soos die engel natuurlik aan Sagaria dit uitgebeeld het. Dis nou Jesaja profeteer in die woord 'n maagd sal swanger word. Dit is Jesaja 7:14. Daar staan geskrywe: "Die Here sal daarom self vir julle teken gee. 'n <coughs> Jongvrou sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en sy sal hom Immanuel noem." Dit staan ook soos dit in die Ou Testament geprofeteer is, haal ons dit uit in die Nuwe Testament. Dit is wat God wil hê ek met die woord oopbreek. Ou Testament, Nuwe Testament, Matteus 1:23. Die maagd sal swanger word en 'n seun in die wêreld en hulle sal hom Immanuel noem. Die naam beteken God by ons. sien julle kom die Ou en Nuwe Testament bymekaar. Hoe groot profete en klein profete die koms van die Messias geprofeteer het. Kom ons lees verder. 'n Engel uit die hemel verskyn aan die maagd Maria en profeteer dat sy sal swanger word met te God se seun Jesus wat ook die seun van die Allerhoogste genoem sal word. God, ons Vader wat op die troonstoel sit, luister mooi, luister na hierdie openbaring. Kyk, dit geeslik en vlees. Kyk wat die Here aan my geopenbaar het. God was die Pa van Jesus. Ek staaf en bevestig hierdie groot wonderwerk met 'n bewys uit God se woord uit dat hemelwesens jemoweesens wel kinders by lewende wesens dis aardse mense kon hê volgens die woord van god was dit wel moontlik geweest vertaal jy god ons vader wat op die troon tu sitte deur die kraf van die heilig gees 'n kind in maria verwek wat 'n maagd was wat nog nooit seksuele verkeer nog nooit omgang gehad het nie en dit wat ek sê baie ateëste baie sataniste bevraagteken dit en soek allerhande 'n paai om dit te probeer verdraai, mense te miskien dat dit vals is, jy kan dit nie glo nie, maar ek gaan dit nou staaf en bevestig met julle met die woord in Skrif wat God vir my gegee het. En daai Skrif is Genesis 6 vers 1 tot 4. Ek lees dit vir julle, hoor die woord van die Here. Toe die mense baie begin word op die aarde en daver hulle dogters gebore is, het die hemelwesens gesien die dogters van die mense is mooi en het hulle getrou met die dogter van hulle keuse. Toe sê die Here, "My gees, dis die Heilige Gees sal nie meer solank in die mens bly nie want hy is sterflik. Sy lewensduur sal nou 120 jaar wees." In daardie tyd was daar reëse op aarde en ook daarna wanneer die hemelwesens na die dogter van die mense toe gekom en kinders by hulle gehad het. Hulle was sterk mense van die ou tyd, die manne van naam. Julle sien hoe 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 bewys die woord van God dat dit wel gedoen kan word, dat dit wel gebeur het. Hemelwesens wat met aardse mense met vertooi met lewende wesens, mense op aarde seksueel verkeer. So daar's die bewys dat dit wel kon gebeur wat die Here ook vir my gee om vandag vir julle te kan gee. Lukas 1:26 vers 35 gee die Here vir my om met julle te deel. In die 6ste maand van Elisabet se swangerskap het God die engel Gabriël gestuur na die maagd in Nasaret. 'n Dorping in Galilea; sy was verloof aan Josef, 'n man uit die geslag van Dawid. Die naam van die maagd was Maria. Toe die engel by haar kom, sê hy: "Ek groet jou, begenadigde. Die Here is by jou." Sy was verbuisterd oor die woorde en het gewonder wat die begroeting tog kon beteken. Die engel sê toe: "Moenie bang wees nie, Maria, want God bewyse genade aan jou. Jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en jy moet hom die naam Jesus gee. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. Die Here God sal hom die troon van sy voorvader Dawid gee en hy sal as koning die nageslag van Jakob heers tot in ewigheid en sy koningskap sal daar geen einde wees nie Maar Maria sê vir die engele, hoe is so iets moontlik, aangesien ek nog nooit omgang dis seksueel verkeerd met 'n man, ge, omgang met 'n man gehad het nie. Die engel antwoord haar, die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal die lewe in jou verwek of wek. Daarom sal die een wat gebore word heilig genoem word, die seun van God. Dis dit nie 'n kragtige skrif nie. Lukas 2:6 vers 7 en vers 21 Lukas 2:6-7 en 21 Terwyl hulle daar was, het die tyd gekom dat haar kindgebore moes word. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Agt dae later, toe dit tyd was om die kindjie te besny, het hy die naam Jesus gekry, die naam wat daar die wat wat deur die engel genoem is nog voordat hy in die moeder skoot ontvang was dis net fantasties hoe die engel kom dit profeteer hoe dit so uitwerk en sodat ook gebeur in die Ou Testament ons gaan 'n bietjie krap daar gaan vir julle wys wie hierdie Messias wie hierdie ware Jesus Christus seun van God is wat 'n eer en 'n voorreg om hom te aanbid en dien en hierdie woord te spreek ek gaan verder aan 'n engel uit die hemel verskyn aan Josef die verloofde van die maagd Maria en verteer aan hom dat Maria swanger is met God se seun Jesus wat ook Immanuel genoem sal word dit beteken God by ons Jesus is In Maria se baarmoeder verwek deur die krag van die Heilige Gees. Matteus 1:18 tot 25 lees ek vir julle. Hier volg nou die geskiedenis van die geboorte van Jesus Christus. Toe sy moeder Maria nog aan Josef verloof was, het dit gebleik dat sy swanger is sonderdat hulle gemeenskap gehad het, sonderdat hulle seksueel verkeer het. Die swangerskap het van die Heilige Gees gekom. Haar verloofte Josef, wat aan die wet van Moses getrou was, maar maar haar tog nie in die oop kort op dat skande wou maak nie het hom voorgenem om die verloowingsstilweg te verbreek ek wil hom net sê onthou god is gees ons moet god in gees aanbid dis wat die woord van god ons ook leer terwyl hy dit in gedagte gehad het het daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom verskyn en gesê josef seun van david moenie bang wees om met maria te trou nie want wat in haar verwek is kom van die heilige gees Hy sal 'n seun in die wêreld bring en jy moet hom Jesus noem want dit is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. Dit het alles gebeur sodat die woord van die Here deur sy profeet gesê het vervul sou word. Die maag sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en hulle sal hom Immanuel noem soos Jesaja gesê die naam beteken God by ons. Toe Josef uit die slaapwagter word het hy gemaak soos die engel van die Here hom beveel het en met haar getrou. Hy het egter nie met haar omgang seksueel verkeer omgang gehad voordat hy haar seun Jesus in die wêreld gebring het nie en Josef het hom Jesus genoem. Is dit nie pragtig nie? Is dit nie eer en 'n voorreg om te glo aan hierdie wonderwerk, dit wat Jesus kom doen en wat die Vader kom doen deur die, die krag van die Heilige Gees. Dis dis amazing. Die profeet Micha profeteer Betlehem sal die grootste geboorteplek. Ja, Betlehem sal die geboorteplek van die Messias wees. Hoor vandag die woord van die Here, en ek staaf dit bevestig dit met groot skrifte uit die woord van God uit Mikha 5 vers 1. Maar jy, Betlehem, Efrata, jy is klein onder die families in Juda, maar jou sal daar iemand kom wat aan my behoort en hy sal in Israel regeer. Sy begin lê ver terug in die greuse verlede. Jy sien hoe hoe die klein profete in die voor dat die groot profete in die Ou Testament geprofeteer het en hoe dit presies net so gebeur het in die nuwe in die Nuwe Testament toe Jesus gebore is Matteus 2 vers 6 en jy Bethlehem gebied van Juda jy is beslis die kleinste onder die leier van Juda nie uit jou sal 'n leier voortkom Maar vir my volk Israel 'n herder sal wees. Johannes 1:1 tot 5. In die begin was die Woord daar en die Woord was by God en die Woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie uitdoofie. Dis wie ons dien, dis wie hy is. Jesus Christus die Messias. Johannes 7 42 gee die Here vir my. Die Skrif sê mos die Christus kom uit die nageslag van Dawid en uit Bethlehem, die dorp waar Dawid was. Johannes 8:58 gee die Here vir my. Jesus het hulle geantwoord: "Dit verseker ek julle, voordat Abraham gebore is, was ek al" wat ek is, is dit nie kragtig nie. 1 Johannes 1 vers 1 tot 4. Van die begin af was hy daar. Ons het homself gehoor. Ons het hom met ons eie oë gesien. Ja, ons het hom gesien en met ons hande aan hom geraak. Hy is die woord, die lewe. Die lewe het gekom. Ons het hom gesien en is 'n getuie daarvan en ons verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Hom wat Ons gesiene gehoor het, verkondig ons aan julle sodat julle aan ons gemeenskap deel kan hê. En die gemeenskap waaraan ons deel het, is die met die Vader en met sy Seun Jesus Christus. Dit skryf vir ons sodat ons blyskap volkome kan wees. Is dit nie massief nie? Dit is groot. Hier sê die Here nog geskryf 2 Petrus 1:16-17. Hoër die woord, toe ons aan julle die krag, toe ons aan julle die krag van ons Here Jesus Christus in sy wederkoms bekend gemaak het, het ons ons nie op vers, versingsels of legendes verlaat nie. Nee, met ons eie oë het ons hom in al sy majesteit gesien. Hy het van God die Vader eer en heerlikheid ontvang, toe die allerhoogste majesteit gesê het: Dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug. Die stem uit die hemel het ons self gehoor toe ons saam met hom op die heilige berg was. En dit het vir ons die boodskap van die profete nog meer bevestig. Hierdie boodskappe soos 'n lamp wat in die donker plek skyn. Jy sal goed doen as jy in sy lig bly totdat die dag aanbreek en die môre ster opkom in jou harte. Dit veral moet jy weet, geen profesie In die skrif kan op grond van eie insig reg uitgelê word nie want geen profesië is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie nee deur die Heilige Gees meegevoer het mense die woord wat van God kom verkondig is dit nie wonderlik nie hoe profete klein en groot profete uit die Ou Testament uit sy koms geprofeteer wie en wat hy is en hoe kom hierdie woord bymekaar die Ou Nuwe Testament is dit nie ongelooflik om te sien hoe jare en jare se profesie vervul is en op die oude van die dag dat ons lewe met dieselfde geloof dat die dat die Gees, die Heilige Gees wat Jesus uit die dood uit opgewek is binne ons lewe deur ons geloof in Jesus Christus en laat hy ons kom haal, is dit nie eer en 'n voorspelling dat ons ook sal opstaan uit die dood uit en hom sal vir julle aan sy etenstafel sal gaan sit en hom verheerlik. Hier sê die Here, God het aan Simeon geopenbaar dat die koms van die verlosser naby is. Simeon sal beslis nie ster voordat hy die gesaafde van die Here gesien het nie. Lukas 2:25-35 Daar het tydstyls 'n man met die naam Simeon in Jeruselem gewoon Hy was getrou aan die wet en vroom en het uitgesien na die koms van die verlosser van Israel. Die Heilige Gees was op Simeon en het aan hom bekend gemaak dat hy nie sou sterwe voordat hy die gesaafde van die Here gesien het nie. Deur die Gees, dis die Heilige Gees gelei, het hy opgegaan na die tempel toe. Toe die ouer die kindjie Jesus bring om vir hom die gebruikelike bepalings van die wet na te kom, het Simeon hom in sy arms geneem en God geprys en gesê: "Here, laat U dienaar nou, nou in rede gaan volgens u woord omdat my oë u verlossing gesien het wat u gereed gemaak het vir die oë van al die volke 'n lig tot verligting van die nasies en tot eer van u volk Israel sy vader en moeder was verwonderd oor die dinge wat van hom gesê is simioen het hulle geseën Inf Maria se moeder gesê kyk hierdie kindjie is bestem tot 'n val en 'n opstanding van baie in Israel en tot 'n teken wat weerspreek sal word so sal die gesindheid van baie mense aan die lig kom en wat jou betref Eswaart sal deur jou siel gaan. Die profetes Anna dank God vir die kindjie en praat met almal wat na die verlossing van Jerusalem uitgesien het. Lukas 2:36 tot 38 sê die woord: Daar was ook 'n profetes Anna, 'n dogter van Fanieel uit die stam Asser. Sy was al baie oud. As jong vrou was sy 7 jaar getroud en na haar man se dood het sy 'n weduwee gebly. Sy was nou al 84 jaar oud. Sy het nie van die tempel af weggebly nie, net goddag en nag gedien deur te vas en te bid. Jy's op daardie oomblik het Sy nader gekom en God gedank oor die kindjie gepraat met almal wat na die verlossing van Jeruselem uitgesien het. Die profeet Jeremia profeteer die kindermoord deur Herodes Jeremia 31:15 So sê die Here: 'n gekerm word in Rama gehoor, 'n gehuil <coughs> vol hartseer, Ragol treur oor haar kinders, sy wil haar nie laat troos nie, want haar kinders is weg. Matteus 2:18 Kyk hoe word die Ou Testament waar. Alles wat geprofeteer is, word dit waar in die Nuwe Testament: 'n gekerm word in Rama gehoor, 'n gehuil en 'n groot gejammer. Raagel treur oor haar kinders en wil nie getroos word nie omdat hulle nie meer daar is nie. Dit is toe Hierodes die kindertjies doodgemaak het om te probeer van Jesus natuurlik <coughs> ontslae te raak. Hier's 'n profesie uit die boek van Psalms uit. Hoor die woord van die Here Psalms 2:7. Ek wil vertel wat die Here aangekondig het. Hy het vir my gesê: "Jy is my seun. Van vandag af is ek jou Vader." Psalms 2:7 en Matteus 3:17 sê die woord. Daar was ook 'n stem uit die hemel wat gesê het: Dit is my geliefde seun, oor hom verheug ek myself. Dit is wonderlik, die vleeslik en geestelik hoe hierdie woord bymekaar uitbring, Ou Testament teenoor die Nuwe Testament. Dis verskriklik interessant en wonderlik en ek is so geëerd om hierdie wysheid te deel die profeet Jesaja profeteer Johannes die Doper as boodskapper van God. Daar staan geskrywe Jesaja 40 vers 3 tot 5. Iemand roep: "Maak vir die Here pad, 'n pad in die woestyn, maak in die barre wêreld 'n groot pad vir ons God. Elke laagte moet opgevul word, elke berg en rand moet gelyk uh, grond word, elke bult moet gelyk gelyk te word en elke koppie vlakte dan sal die mag van die Here geopenbaar word al wat leef sal dit sien die Here self het dit gesê gekook kom die woord in die Nuwe Testament in Matteus 3 vers 3. Hy is die een wat die profeet Jesaja bedoel het toe hy gesê het iemand roep in die woestyn, maak die pad vir die Here gereed, maak die paaie vir hom reguit. So staan dit in Lukas 3 vers 4 tot 6. So staan daar geskryf in die boek van die profeet Jesaja. Iemand roep in die woestyn, maak die pad van die Here gereed, maak die paaie vir hom reguit. Elke kloof moet opgevul en elke berg en bult plat gemaak word. Die krom paaie moet reguit in die nuwe gelyk word en al die mense sal die verlossing sien wat van God kom. Is dit nie wonderlik nie? Kyk hoe swaai daai swaart in die gees, hoe beweeg ons in die gees. Kyk, dit sien net die gees hoe beweeg ons vandag. Hierdie woord wat ons so oopbreek aan God, kom al die lof en eer toe. Hier's nog 'n profesie uit die boek van Psalms uit. Psalm 91 vers 11 en 12 Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm waar jy ook al gaan op hulle hande sal hulle jou dra sodat jy nie jou voet in 'n klip sal stamp nie kyk hoe kom die Ou Testament by die Nuwe Heen uit Matteus 4:6 en sê vir hom as u die seun van Gode spring af dis Satan wat hier praat wat vir Jesus uh, op die proef stel daar staan mos geskrywe hy sal sy engele oor jou opdrag gee en op hulle hande sal hulle jou dra sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stampie sien julle in die tye hoe vroeg in die tye voor in die Ou Testament hoe het hulle al hierdie tipe goed geprofeteer en hoe dit presies so uitgewerk het op die einde van die dag dit is absoluut wonderlike eer om te sien hoe die Here se woord werk Jesaja profeteer se seën is gebore hy is die lig vir die wêreld hoor die skrifte hoor die woord sodat die Here dit oopbreek Jesaja 8 vers 23 en dan ook Jesaja 9 Vers 1, vers 2, vers 5 en vers 6. Maar in die land waar daar duisternis is, sal daar nie langer donker te wees nie. En in die verlede het die Here die gebiede Sibelon en Naphtali verneder, maar in die toekoms sal hy die pad na die see van Galilea toe, die Jordaanstreek en die gebied van die heidene in ere herstel. Die volk wat in donkerte geleef het, het 'n groot lig gesien. Oor die wat in die donker land was, het 'n lig verskyn, geskyn. U het die dat nie meer 'n nasie was nie baie gemaak, hulle blyskap groot gemaak. Hulle het hulle in U teenwoordigheid verbly soos mense bly is in die oestyd, soos hulle juig wanneer hulle die byt verdeel. Vir ons is 'n seun gebore aan ons is 'n seun gegee hy sal heers en hy sal genoem word wonderbare raadsman magtige god ewige vader vredevors sy heerskappy sal uitbrei en hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring hy sal op die troon van Dawid sit en oor sy koninkryk regeer hy sal die koninkryk vestig en in standhou deur reg en geregtigheid van nou af en vir altyd daفوor sal die onverdeelde trou van die Here die almagtige want dit is fantasties uit die uit die profeet Jesaja se boek geprofeteer en hoe groot is hy vandag hoe groot is ons Messias ons koning Jesus Christus Matteus 4:15-16 sê die woord jy gebied van Sibelon In gebied van Naphtali aan die seekant aan die oorkant die Jordaan, Galilea waar die heidene woon, die volk wat in duisternis woon het 'n groot lig gesien. Hulle wat in die skemeland van die dood lewe, vir hulle het die lig opgegaan. Dis 'n wonderlikheid. 2 Korintiërs 4:6 sê die woord, God wat gesê het, laat daar lig skyn uit die duisternis, het ook in ons harte 'n lig laat skyn om ons te verlig met die kennis van die heerlikheid van God wat van Jesus Christus uitstraal. Dit is wonderlik hoe die Ou Testament en die Nuwe Testament bymekaar uitkom. Jesaja profeteer weer eens, Jesus is die perfekte offer, die lam wat vir ons geslag is. Deur sy wonde is daar genesing. Jesaja 53 vers 4 en 5, hoor die woord van die Here. Doch hy het ons lyding op hom geneem, ons siektes het hy gedra, maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God gesaam en gepyneig word. Oor ons oortredings is hy teerboor, oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Kyk hoe kom die Nuwe Testament in. Matteus 8:17, soos vervul wat die profeet Jesaja gesê het: Hy het ons lyding op hom geneem, ons siektes het hy gedra 1 Petrus 2:24 hy het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra daardeur is ons vir die sondes dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God deur sy wonde is jy genees is dit nie wonderlik nie die profeet miga profeteer die volgende jesus bringe die vrede nie maar die swaard hoor die woord miga 7 vers 6 Die seun beledig sy pa, die dogter kom in opstand teen haar ma, die skoondogter teen haar skoonma, 'n man se huismense sal sy vyande word of sy 'n 'n man se huismense het sy vyande geword. Dit is in Miga 7 vers 6 geprofeteer deur 'n klein profeet Miga. Kyk hoe kom dit in die Nuwe Testament in. Matteus 10 vers 34 tot 36. Moenie dink dat ek, dis Jesus wat hier praat, gekom het om die vrede op aarde te bring nie. Ek het nie gekom om die vrede te bring, en maar die swaard. Ek het gekom om twee drag te bring, tussen 'n man en sy vader, tussen 'n dogter en haar moeder, tussen 'n skoondogter en haar skoonmoeder. Ja, 'n man se huishuismense sal sy vyande wees. En nog ewe evangelie Lukas 12:51 tot 53 sê die woord van die Here, "Dink julle dat ek gekom het om vrede op aarde te bring? Nee," sê ek vir julle, "eider verdeeltyd Wat van nou af sal al vyf mense in een huis onderling verdeeld wees 3 teen 2 en 2 teen 3. Hulle sal verdeel wees vader teen seun en seun teen vader, moeder teen dogter en dogter teen moeder, skoonmoeder teen skoondogter en skoondogter teen skoonmoeder. En al wat die Here daardeur wil sê is Jesus het die koninkryk aarde toe gebringe laat Satan deur enige persoon kan manifesteer, selfs jou geliefdes. Alles in Gees, alles het geeslike betekenis van dat Satan kan deur enige persoon aanval en daar gaan konflik kom want as jy die enigste hier s'n jou het en 'n ander persoon jou pad mis byvoorbeeld die duivel in hom is dit twee geestelike koninkryke wat teenoor mekaar gaan bots dit is wat Jesus hierdeur bedoel het ons gaan verder aan die profeet Malagi profeteer die koms en die geboorte van Johannes die doper hoor die woord Malagi 3 vers 1 Malagi 4 vers 5 en 6 hoor die woord van die Here <coughs> ek gaan nou my boodskappers stuur hy sal die pad voor my uitregmaak en dan sal die Here na wie julle soek skielik na sy tempel toe kom. Ja, die verbondsengel na wie julle met soveel vreeste uitsien, gaan nou kom, sê die Here die Almagtige. Ek gaan vir julle die profeet Elia stuur voordat die dag van die Here kom, die groot, die verskriklike dag. Elia sal vir vaders en kinders met mekaar versoen sodat ek nie hoef te kom en die land heeltemal te vernietig nie. sien, dit was die koms van Johannes die Doper geprofeteer deur die profeet Maleagi vir 'n doel en 'n rede bid. Johannes die Doper hierdie pad kom gelykstel vir die Messias en vir die verbondsengel wa soveel mense uitgesien het na. Matteus 11 vers 10 en vers 13 tot 15 staaf en bevestig hierdie woorde. Dit is hy van wie daar geskrywe staan. Kyk, ek stuur my boodskapper, dis Johannes die Doper voor jou uit. Hy sal die pad vir jou regmaak. Al die profete in die wet het tot op Johannes geprofeteer. En as jy dit wil aanvaar, Johannes is die Elia wat sou kom wie ore het moet luister dis wat die woord en dit het presies alles net so gebeur Jesaja profeteer Jesus die dienaar van die Here sal 'n vaandel wees vir alle volke en nasies op aarde. Hoor die woord van Jesaja, hy het dit geprofeteer. In Jesaja 11 vers 10 en ook Jesaja 42 vers 1 tot 4. Ek sit hulle kombinasie saam. Hoor die woord: In die tyd sal iemand uit die geslag van Isai 'n faandel wees vir die volke. Die nasie sal na hom vra en sy woordplek sal 'n hoë aansien geniet. Hier is my dienaar, ek stel hom aan. Ek het hom uitverkies. Hy geniet my guns. Ek laat my gees, dis die Heilige Gees op hom kom. Dis nou Jesus Christus. Dis hy sal my wil aan die nasies bekend maak. Hy sal nie roep nie. Hy sal nie hard skree nie. Hy sal nie sy stem op op straat laat hoor nie. 'n Geknakte riet sal hy nie afbreek nie. 'n lampet wat dof brand sal hy nie uitdoof nie hy sal my wil bekend maak soos dit is selfs sal hy ook nie uitgedoof of geknak word nie totdat hy my wil op aarde gefestig het die eilande wag op wat hy alles sal leer. Is dit nie wonderlik? Ek kyk hoe staaf en bevestig hoe hoe val alles in plek in die Nuwe Testament deur die woord van die Here. Matteus 12:18 tot 21. Hier is my dienaar, dis Jesus wat ek aangestel het. My geliefde oor wie ek my verheug. Ek sal my gees, as jy uit die gees op hom laat kom, en hy sal die wil van God aan die nasies bekend maak. Hy sal nie toos nie en nie skree nie en niemand sal sy stem op strate hoor nie. 'n Riet wat geknakke sal hy nie afbreek nie en 'n lampie wat rook nie uitdoof nie. Hy sal die wil van God laat seëvier en op hom, dit is Jesus, sal die nasies hulle hoop vestig. Nog 'n skrif Romeine 15 vers 12, hoor die woord en Jesaja sê ook, Isaai sal 'n nakomeling hê en hy, dit is Jesus, sal opstaan om die nasies te regeer. Op hom sal die nasies hulle hoop vestig. Is dit nie wonderlik hoe die Ou Testament en die Nuwe Testament bymekaar uitkom nie? Dis goed wat jy moet weet. Vertraai, dis belangrik dat jy dit inneem vandag. Jesaja profeteer ook in nog 'n skrif. Jy is myne. Jesaja 43 vers 1 tot 7 sê die Here vandag vir jou, vir almal wat hom aangeneem het, almo wat alle wat ons God geskaap het luister so sê die Here wat jou geskep het Jakob wat jou gevorm het Israel moenie bang wees nie ek verlos jou ek het jou op jou naam geroep jy is myne As jy deur water moet gaan, is ek by jou, deur die riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Ek gee Egipte as losprys vir jou kus en seeba in jou plek omdat jy vir my kosbaar is omdat ek jou hoogag en jou liefhet gee ek mense in jou plek volke en rou vir jou lewe moenie bang wees nie ek is by jou ek bring jou kinders van die ooste af ek maak hulle bymekaar van die weste af ek sê vir die noorde gee vir die syde moet hulle nie terughou nie bring my seuns van ver af my dogter van die uitoeke van die aarde af elkeen wat na my naam genoem word elkeen wat ek geskep het tot my eer wat ek gevorm het wat ek gemaak het is dit 'n fantastiese skrif nie Och, dis lekker om die Here te dien en hier kragskrywys te kan sien en sien ook in gees hoe daai swart beweeg vandag aan God kom al die lof en eer. Toe hier's nog 'n profees deur deur Jesaja. Hy profeteer, Jesus het die skrif vervul. Hy is die Messias. Hy is die Christus. Hoor julle, hoor julle kinders van die Here almal wat Jesus Christus dien. Hoor die wat nie aan hom glo nie, hoor die woord van die Here vandag. Jesaja 58 vers 6, Jesaja 61 vers 1 en 2. Hoor die woord van die Here is die vas wat ek wil hê nie dit nie om die wat onregverdig gevange gehou word dis geestelike gevangenskap wat gevange gehou word te bevry om die week wat op mense druk af te haal om verdruktes vry te maak om elke hek af te breek die gees van die Here my God het oor my gekom die Here het my gesaaf om 'n blye boodskap te bring aan die mense in nood hy het my gestuur om die wat moedeloos is op te beer om vir die gevangenes vrylating aan te kondig vryheid vir die wat oopgesluit is wat opgesluit is om aan te kondig dat die tyd gekom het waarop die Here genade betoon die dag waarop ons god sy vyande straf maar almal wat treur vertroos jy sien die here jesus christus het genade gebring hy het hy het 'n oplossing gebring vir die wat te juk oorel gedra het wat 'n gevangenskap vasgevang dis alles geestelike juk wat oor mense dis hoekom sonde blyn so belangrik is dis hoekom bevryding so belangrik is maar die krag van die heilig gees en die bloed van die lam is daar tot vergifwing van sondes om jou verlos en vry te maak ons staaf dit wat ek in die ou testament gesê het nou met die nuwe testament Lukas 4 vers 18-19: "Hoor die woord van die Here: Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesaalf het om dat die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om die vrylating van gevangenes uit te roep. Dis mense wat in geeslike gevangenes is, 'n slaaf van die sonde volgens Johannes 8 vers 34, en uit te roep en herstel van gesig vir blindes, die wat geeslik blind en doof is, om onderdruktes in vryheid uit te stuur om die genadejaar van die Here aan te kondig." Is dit nie wonderlik nie? Dit is toe die genade gekom het, die genadejaar wat Jesus op aarde gebore is, die Messias, die seun van God. Daniël deel 'n visioen met ons oor die toekoms. Is dit nie wonderlik hoe kom hierdie skrif, ou skrif in die Ou Testament, hoe kom hy 'n Openbaring deur in die Nuwe Testament hoor jy Sodaniël 7:13. Uh um hy het hy het hy het 'n visioen gesien met die toekoms. Jesus die seun van die mens. Daniël 7:13. My nagtelike visioen het voortgeduur. Daar het in die wolke iemand aangekom, iemand soos 'n menslike wese. Hy het na hom, dit is Jesus toe gegaan wat ewig lewe en is voor hom gebring. Hoor hiersou Johannes 5 koeke kom daai ou daai ou testamentiese uh uh um, hoe kan ek sê 'n uh, visioen wat daarin kyk hoe kom dit in die nuwe testament en openbaring hoor hiersou Johannes 5 25 tot 27 Ek verseker julle daar kom 'n tyd en dit is nou wanneer die dooie is die stem van die seun van God sal hoor en die wat daarin gehoor gee sal lewe So as die Vader die lewe in homself het, het hy die lewe ook aan die seun gegee om dit aan homself te hê. He. Hy het hom ook volmag gegee om te oordeel omdat hy die seun van die mens is. Verstaan jy die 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 lig, die, die boodskap wat binne, jy moet dit geestelik en vleeslik ook kan verstaan. Hoor hier se so Openbaring 1:12 tot 18. Hoor hierdie woord. Ek het omgedraai om te sien wie dit is wat met my praat. En toe ek omgedraai het, het ek sewe goue staanlampe gesien en tussen die lampe iemand soos die seun van die mense dis Jesus hy het 'n lang kleed aangetree en goue band om sy bors gedra die hare op sy kop was wit soos wit wol soos sneeu en sy oë het soos vuur gevlam die lig wat uit hom uitskyn sy voete was soos geel koper wat in 'n smeltoond gloei en sy stem was die gedreuis van 'n groot watermassa En sy regterhand het hy sewe sterre gehad, is skerp swart met twee sykante het uit sy mond uitgekom. Sy hele voorkoms was soos die son wat op sy helderste skyn. Toe ek hom sien, het ek by sy voete neergeval en bly lê soos een wat dood is. Hy het toe met sy regterhand aan my gevat en vir my gesê: "Moenie bang wees nie. <coughs> dit is ek, die eerste en die laaste, die lewende. Ek was dood en kyk, ek lewe tot aan aller ewigheid." en ek het die seteels van die dood en die doderyk is dit nie 'n fantastiese skrif dieselfde gees wat Jesus uit die dood het tot opstaan daai selfde gees lewe in elkeen wat glo wat glo in Jesus Christus wat die Heilige Gees ontvang het wat 'n fantastiese skrif hier sê die woord hier ehm uh, hier's Daniël se visioen wat hy gesien het in die 1933 53, 53 vertaling ek lees dit vir julle <coughs> Daniël 7:13 ek het gesien in 'n naggesigte en kyk met die wolke van die hemel het een met 'n hoofletter gekom soos die seun van die mens dis Jesus en hy het gekom tot by die oues van dae en hulle het hom nader gebring voor hom nou hoor wat sê die woord in Daniël 7 vers 9 vers 10 vers 22 hoor hysop terwyl ek kyk is daar trone reg gesit en hy wat ewig lewe het op sy troon gaan sit sy klere was so wit so sneeu sy hare so skoon wol sy troon was van vier vlamme met wiele van vuur Sy het uit die troon gestroom en verder gevloei. Duisende der duisende het hom gedien. Miljoene daarvoor hom kom staan. Die hofsitting het begin en die boeke met die aanklagte is oopgemaak. Toe het hy van die ewige lewe gekom. Dure <coughs> hy wat ewig lewe gekom en uitspraak gelewer te gunste van die heiliges van die Allerhoogste, die tyd het aangebreek dat die heiliges van God die koninklike heerskappye sal ontvang. Is dit nie fantasties nie, my liewe broers en susters? Ek kry hoendervlies as ek deur hierdie skrifte werk en sien hoe die Here deur sy Heilige Gees hierdie skrifte vandag oopbreek nie net vir my nie, maar ook vir jou wat ook 'n kind van die Here is, maar ook vir die wat nie glo in Jesus Christus nie, wat heelmoelik ander gelowe aanhang en alse afgodsdienste betrokke self satanisme wat in die gevangenskap van 'n valse god wat verslaan is Jesus dit aan die kruis uitgeroep dit is volbring ek gee absoluut geen eer en erkenning aan satan en sy bose koning hy is klaar verslaan ek het absoluut nik vir hom te sê nie kom ons gaan verder aan hier's nog 'n profeesie uit die boek van Psalms uit Psalms 118 vers 6 vers 22 vers 23 en vers 26 die Here het by my Die Here is by my, ek ken geen vrees nie. Wat kan 'n mens aan my doen? Die klip wat hier die bouers afgekeur het, jy's hy, het <coughs> die belangrikste klip in die gebou geword. Dit is deur die Here gedoen en is 'n wonder in ons oë. Prys hom wat in die naam van die Here kom en ons seën julle uit die huis van die Here. Dis in Psalms geprofeteer, geskryf. Kyk hoe kom dit in die Nuwe Testament in lees. Luister hiersou, Hebreërs Hebreërs 13 vers 5 en vers 6 Hou julle lewe vry van geldgierigheid. Wees tevrede met wat julle het. God self het gesê: Ek sal jou nooit verlaat nie, jou nooit in die steek laat nie. Daarom kan ons met vertroue sê: Die Here, die Here is my helper. Ek ken geen vreesie. Wat kan 'n mens aan my doen? sien julle kom die Ou Testament binne die Nuwe Testament ingesmeld, afgesmeer deur die krag van God? Dierie Messias wat gekom het. Matteus 21 vers 42. Toe sê Jesus vir hulle: "Julle tog al in die skrif gelees, die klip wat hierdie bouers afgekeur het, juis hy is die belangrikste klip in die gebou geword. Dit is deur die Here gedoen en is 'n wonder in ons oë." Handelinge 4:11 sê die woord: "Hy is die klip wat deur julle die bouers afgekeur is. Juis hy het die belangrikste klip in die gebou geword." Efesiërs 2 vers 20 <coughs> julle is 'n gebou wat opgerig is op die fondament van die apostels en die profete 'n gebou waarvan Christus Jesus self die hoeksteen is dit is fantasties skiet dog ek word maar baie geesteslik aangeval terwyl ek hierdie ehm uh, um, leerstelling maak so ja as ek so af en toe bietjie <coughs> verskoon maar asseblief 1 Petrus 2 1 Petrus 2 vers 4 en vers 6 hom na nou hom toe die lewende steen wat deur die mens afgekeer is maar deur God vir die ere plek uitverkies is daarom staan daar in die skrif kyk ek lê in sion 'n hoekklip uitverkies deur die, vir die ere plek wieën hom glo word nooit teleergestel nie matteus 21 vers 9 die mense wat voor jesus geloop het en die wat agter hom aangekom het het begin uitroep prys die seun van david loof hom wat in die naam van die Here kom prys hom in die hoogste hemel. Matteus 23 vers 39, maar ek sê vir julle, julle sal my van nou af sekerlik nie sien nie tot die dag kom wanneer jy sal uitroep, loof hom wat in die naam van die Here kom. Is dit nie fantasties hoe die ou en die nuwe Testament bymekaar uitsluit, aansluit. Jy kan julle verstaan, die klein profete en die groot profete, dit het alles bymekaar uitgekom. Dis absoluut wonderlik. Ek geniet dit en ek hoop julle geniet dit ook. Jesaja profeteer strykolblokke waarskuwing teen versetting en afvalligheid van Jesus Christus Jesaja 66:24 Wanneer hulle uit die stad uitgaan sal hulle die lyke sien van die mense wat hulle teen my, dis Jesus, verset het. Die wurms wat aan hulle vreet, sal nie vrek nie en die vuur waarin hulle brand sal nie geblus word nie. Hulle sal iets afgrysliks wees vir al wat leef. En dit profeteer dit Dit spreek oor outomaties oor in die Nuwe Testament in die 1953 vertaling staan daar er geskrywe in Markus 9 vers 42 tot 48 en elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo laat struikel dit is beter vir hom as 'n meelsteen om sy nek gehang en hy in die see gegooi word en as jou hand jou laat struikel kap dit af dit is beter om vermink die lewe in te gaan as om twee hande te hê en in die hel te gaan in in die on uitbluslike vuur waar hulle wurms nie sterf en die vuur nie uitgeblus word nie en as jou voet jou laat strykkel kap dit af dit is beter vir vir jou om krepel die lewe in te gaan as om twee voete te hê en in die hel gewerk te word in die onuitbluslike vuur waar hulle wurm nie sterf en die vuur nie uitgeblus word nie. En as jy oog jou laat stryk op pluk dit uit. Dit is beter vir jou om met die oog uh om um met een oog die koninkryk van God in te gaan as om twee oë te hê en in die helse vuur gewerp te word waar hulle wirm nie sterf en die vuur nie uitgeblus word nie. Hier sien die waarskuwings is daar wat Jesus ook in die ou en nuwe testament deur Jesaja geprofeteer en hier staan en bevestig dit weer eens uit die nuwe testament uit. Hier is nog 'n profetsering deur Jesaja wat hy profeteer die intog in Jeruselem. Kyk presies wat geprofeteer het deur Jesaja. Kyk hoe dit uitgespeel wat alles presies so gebeur het in die nuwe testament. Jesaja 62 vers 11. Die Here kondig daaroor Dwars oor die wêreld aan sê vir Sion hy wat jou red kom sy volk sy volk wat hy syne gemaak het is by hom en die wat aan hom behoort loop voor hom uit Dit sal jy in die Nuwe Testament lees, Matteus 21 vers 5. Sê vir Sion, kyk jou koning kom na jou toe. Hy is nederig en hy ry op die donkie op die vul van 'n pak dier. Die profeet Sagaria profeteer die koning kom. Jesus bring vrede. Hoor hierdie woord Sagaria 9 vers 9 en vers 10. Jubel Sion, jy Jerusalem, jou koning sal na jou toe kom. Hy is regverdig en hy is 'n oorwinnaar. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie op die hingsvol van 'n donkie. Ek sal die strydwaas in Ifraim vernietig die perde uit Jeruselem uitroei die pyl en boog waarmee oorlog gemaak word sal gebreek word oorlog is nie van Jesus Christus nie van God af nie die koning sal vrede vir die nasies aankondig en hy sal regeer van see tot see van die Eufrat af Eufrat af tot aan die uithoeke van die aarde Kykie wat sê die Woorde Mattheus 21:5 sê vir Sion, kyk jou koning kom na jou toe. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die vol van 'n pak. Dis sien hoe kom ou die ou en die Nuwe Testament bymekaar uit. Johannes 12:15. Moenie bang wees nie, Sion, kyk jou koning kom en hy ry op 'n donkie. Is dit nie fantasties nie? Hier's nog 'n profeesie uit die boek van Psalms uit. Psalms 8:3. Kinders en suiëlinge besing die magtige werk wat u tot stand gebring het. So word u teëstanders, die vyande en die wraakgieriges tot sweye gebring. Dis Psalms 84. Kyk hoe kom dit tot toevoeging in die Nuwe Testament, Matteus 21 vers 16. Hulle sê toe vir hom, "Hoor jy wat sê hulle daar?" Ja, antwoord Jesus, "Het julle dan nooit gelees nie? U het daarvoor gesorg dat kinders en suiglinge u lof besing dit is toe in Jeruselem inkom en almal besing sy lof self die suiglinge en die kinders het sy lof besing dit is alles geprofeteer uit die woord van God in die Ou Testament uit Jesaja profeteer Daar is buite my geen ander God nie. Jesaja profeteer daar is buite my. Dit is Jesus, geen ander God nie. Elke knie sal buig en elke tong sal getuig dat Jesus Christus die Here is. Jesaja 45 vers 21 tot 23. Stal julle saak en bring julle bewyse, beraadslaag gerus met mekaar daaroor. Weet van nou, weet Wat nou gebeur, lankal aangekondig, weet al van tevore gesê dit sal gebeur. Is dit nie ek die Here nie? Daar is buite my geen god nie. Net ek is God wat regverdig is en red. Kom na my toe dat jy gered kan word. Dis 'n uitnodiging van die Here Jesus Christus almal op aarde want ek is God, daar is geen ander nie. Ek lê dit af in my eie naam wat ek sê is betroubaar. Dit is 'n woord wat nie onvervul sal bly nie. Voor my So elke knie buig in my naam, sal elke tong eetaflê. Dit is alles geprofeteer in Jesaja, my liewe broer en suster. Kyk hoe gooi ons dit oor uh, vir elke ateës, elkeen wat nie glo nie, wat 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 in satanisme betrokke, wat aan 'n valse gode aanbid die, en dien. Het julle die woord van God gehoor? Luister hoe staaffe bevestig ons dit in die Nuwe Testament. <coughs> Markus 12 32 Daar staan geskrywe pragtig meneer sê die skriftgeleerde vir hom dit is waar wat u gesê die Here is die enigste God en daar is geen ander God as hy nie Romeine 14 vers 11 so seker as ek lewe sê die Here voor my sal elke knie buig en elke tong sal bely dat ek God is fantasties fantasties so of jy dit wil doen of dit nie wil doen die dag gaan 'n tyd kom wat jy sal knie buig en jy sal erken dat die Here God is baie baie belangrik Jesaja profeteer verder wie in Jesus glo sal die Heilige Gees ontvang. Jesaja 58 vers 11, hoor hierdie woord, die Here sal jou altyd deurlei, selfs in dorststreke sal hy in jou behoeftes voorsien. Hy sal jou sterk maak. Jy sal wees soos 'n tuin met volop water, soos 'n fontein waarvan die water nie opdroog nie. Dit staaf bevestig ons weer eens met die Nuwe Testament in Johannes 7 vers 38 en vers 39, met die een wat in my glo, is dit soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei hiermee het hy na die gees dis die heilige gees verwys want die mense wat tot geloof in hom kom sou die heilige gees ontvang die heilige gees was nog nie uitgestort nie omdat Jesus toe nog nie verheerlik was nie alrite dan gaan ons verder aan En uh, luister, lekker saandrank, drink daai koppie koffie, drink daai koppie tee, maak daai glas koring vol, sit af op daai selfoon, luister, behou konsentrasie want hierdie is groot, hierdie is massief. Dit is hoekom daar 'n kind gebore is. Dis hoekom ons Kersdag vier. Dis hoekom ons glo. Dis waarvoor ons lewe, want ons glo in daai belofte. Jesaja profeteer. Hy is as 'n misdadiger beskou. Dit is Jesus Christus. Hy is soos 'n misdadiger beskou. Jesaja 53:12 het dit geprofeteer. Daarom gee ek aan hom 'n eerplek onder die grootes. Hy sal saam met magtiges die oorwinner oorwinning vier omdat hy hom in die dood oorgegee het en as misdadiger beskou is omdat hy die sonde van baie op hom geneem het en vir die oortreerders gebidte. Dit was die tipe Messias Jesus Christus wie hy was. Lukas 22 sien hoe bevestig ons dit uit die uit die uit die Nuwe Testament. Bevestig dit wat geprofeteerde stawe bevestig ons dit in die Nuwe Testament. Lukas 22 vers 37. Ek sê vir julle die skrifwoord wat sê en hy is as 'n misdadiger beskou moet aan my bewaarheid word want wat op my dis Jesus betrekking het gaan nou in vervulling. sien julle Alles wat in die Ou Testament geprofeteer is, kom dit outomaties oor na die Nuwe Testament toe deur die groot profeet Jesaja. Dan kyk ons verder. Luister hiersou, hierdie is nogal baie interessant. Selfs Judas Iskariot, ons almal weet wie hy is. Dis Judas wat die duiwel ingevaar het. Selfs Judas Iscariot se val is deur die profeet Sagaria in die Bybel geprofeteer. Selfs die grond wat gekoop is deur die geld wat die Jode as losprys vir Judas betaal het vir die uitlewering van Jesus is geprofiteer. Is dit nie wonderlik nie? So alles is al daai tyd geprofiteer en dit het alles sy kragte kom vind in die Nuwe Testament met die teenwoordigheid van Jesus op aarde. Is dit nie wonderlik nie? Kom ek lees dit vir julle. Sagaria 11 vers 12 en 13. Ek het vir hulle gesê: "As julle wil, gee my my loon. As julle nie wil nie, laat staan dit." Hulle het toe my loon afgeweeg, 30 stukke silwer. Die Here het vir my gesê, "Gooi dit vir die pottebakker." En dit was nogal die kosbare loon wat hulle ge, gemeen het ek werd is. Maar ek het die 30 stukke gevat en dit in die huis van die Here vir die pottebakker gegooi. Matteus 27:5 en 10. Kyk hoe tafels bevestig ons daai skrifte. Kyk nou mooi. Judas het toe die geld in die tempel ingegooi, weggehard en homself gaan oophang. Die priesterhoofde het die geld opgetel en gesê, "Dit is nie oorloof om dit in die tempel vir ons te stort nie want dit is bloedgeld. Hulle besluit toe om daarmee die grond van die pottebakker te koop as 'n begrafplaas vir vreemdelinge. Daardie stuk grond word tot vandag toe nog bloedgrond genoem. Dit is die woord vervul wat die Here deur die profeet Jeremia gesê het en hulle het die 30 silwer muntstukke geneem. Dit is die prys wat die Israeliete ooreengekom het om vir hom te betaal en hulle het dit uitbetaal vir die grond van die pottebakker so het die Here dit aan my opgedra is dit nie fantasties nie kyk hierso Jeremia 32 vers 6 en 9 dit val alles nog onder alles wat met Judas gebeur Jeremia het vir Sidkija geantwoord die woord van die Here tot my gekom jou oom Salem se seun Gannamel son na jou toe kom en sê koop my stuk grond wat in Anatot is vir jou want volgens die lossingsreg moet jy dit koop soos die Here gesê het het my neef Gannamel na my toe gekom in die binneplaas van die paleiswag en vir my gesê koop tog my stuk grond wat in Anatot is in die gebied van Benjamin dit is jou reg om dit te besit jy het die lossingsreg koop dit vir jou ek het toe geweet dit is die woord van die Here en het en ek het die stuk grond wat in Anatot is by my neef Hanamel gekoop ek het vir hom 200 gram silwer afgeweeg sien julle nou, kom hier profesië kom hier skripte by mekaar nou baie belangrik luister hiertoe luister hou konsentrasie kyk koop koffie luister mooi Judas sou Jesus verraai so moes die skrif vervul word dis geprofeseë dit is geprofeteer so moes die skrif vervul word so wat in die Ou Testament klaar geprofeteer is moes outomaties op die ou en vyf dag vervul word in die Nuwe Testament en dit het presies so uitgewerk en uh, vir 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 elke aksie en vlees is daar 'n natuurlike reaksie in jou gees. Nou hoor hierson. Matteus 26:24 en 25, die seun van die mens gaan inderdaad sterwe. Dis Jesus so wat hier praat. Soos daar oor hom geskrywe staan, maar wee die man Hier vir die seën van die mens verraai word. Dit sou vir daardie man beter gewees het as hy nooit gebore was nie. Toe sê Judas, sy verraaier, is dit miskien ek, rabbi. Jesus antwoord hom, dit is soos jy sê. Nou as ons verder lees in Johannes 17 vers 12, sê Jesus vir sy disippels, hoor mooi Johannes 17:12, toe ek, dis Jesus by hulle was, Het ek het hulle in die naam in u naam bewaar. Dis Jesus wat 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 bid hiersou. Die naam wat u my gegee het. Ek het hulle beskerm en nie een van hulle het verlore gegaan nie behalwe, hoor hiersou, die een wat verlore moes moet gaan sodat die skrif vervul kan word. Jy lê sien even Judas Iskariot so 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 opstaan en val en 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 hoe hy op 'n ander van die dag tot 'n vakel wat wat Satan in hom ingevaar het om vir Jesus te verraai dit is alles geprofeteer alles het presies uitgewerk soos dit natuurlik in die Ou Testament geprofeteer is dit nie wonderlik nie om te sien hoe die Bybel oopgebreek word vir elkeen van ons vandag baie baie belangrik die profeet Maleagi profeteer alles goed en sleg is in God se hand. God beplan alles. Hy is in beheer van alles. Maar die Hage 1 vers 2 en 3 sê die woord, Ek het julle lief. Ek het julle lief sê die Here, maar jy vra, hoe het U ons lief? Esau was tog Jakob se broer sê die Here en tog het ek vir Jakob liefgehad en vir Esau gehaat. Ek het sy bergland te verlate plek gemaak, sy woongebied vir die woestynjakkels gegee. Nou kyk hoe kom dit nou ooreen. Nou in die Nuwe Testament in Romeine 9 vers 11 tot 18 hooriesel. Toe haar kinders nog nie gebore was nie en ook nog niks goeds of kwaads gedoen het nie, toe is alva haar gesê, die oudste sal die jongste dien. Daar staan ook geskrywe vir Jakob het ek liefgehad, maar vir Esau het ek gehaat. Die besluit van God is gegrond op uitverkiesing. Dit hang dus nie af van wat 'n mens doen nie, maar van hom wat jou roep. Wat moet ons hier hieruit aflei dat God onregverdig is beslis nie vir Moses het hy gesê ek sal barmhartig wees oor wie ek barmhartig wil wees en ek sal my ontferm oor wie ek my wil ontferm dit hang dis nie af van 'n mens se wil of strewe nie maar van God wat barmhartig is in die skrif sê in die skrif sê God immer vir die farao jy's hiervoor het ek jou teen my in opstand laat kom dat ek in jou my krag kantoor en dat my naam oor die hele aarde verkondig kan word. Dit is dis inderdaad sodat God hom ontferm oor wie hy wil en dat hy verhard wie hy wil. God is in beheer van goed en sleg van alles. Ons Vader in die hemel in beheer. Genesis 25 vers 22 en 23 sê die woord. Die kinders het haar dit is nou ehm um, die kindertjies wat wat outomaties uh uh in in ag ekskuus tog ek het dan dit dan nou vergeet, maar Agtersy vir die kinders het in haar teen mekaar gestamp en toe sê sy, "Waarom gebeur so iets met my?" Sy het toe die Here gaan raadpleeg en hy het vaag gesê, "Daar is twee nasies en jou twee volke uit jou sal van mekaar geskei word. Een sal sterker wees as die ander. Die oudste sal die jongste dien." Dit is wat die woord van God sê. Ek het nou net nie lekker op daai naam gekom nie. Ek vra om verskoning wat dit aanbetref. Kom ons gaan verder aan. Soms dink ons ons is in beheer, maar ons is glad nie in beheer nie, my liewe broers en susters. Almal van ons, goed en sleg. Spreuke 16:9 sê die Here, 'n mens beplan sy pad, maar die Here bepaal hoe hy loop. Simon Petrus wat Jesus verloon. Vertel hy, as ons kyk na Simon Petrus wat Jesus verloon het voor Jesus se inhegtingneming, sê hy vir Jesus in Matteus 26:33 tot 35 Darop het Petrus vir hom gesê: "Al sal hulle u ook almal in die steek laat, ek sal u nooit in die steek laat nie." Toe sê Jesus vir hom: "Dit verseker ek jou, vandag nog, voordat die haan kraai, sal jy my 3 maal verloën." Petrus sê vir hom, "Almoed ek saam met u sterwe. Ek sal u beslis verlooi nie." Al die ander disippels het ook so gesê. Dit was alles voor Jesus se nagteneming, egte nagteneming. Kom ons kyk wat het gebeur na Jesus se nagteneming. Matteus 26 vers 69.5, 69 tot vers 75. Matteus 26 vers 69 tot 75. Ek lees dit vir julle. Petrus het besluit het buite in die binnehof gesit toe 'n diensmeisie na hom toe kom en sê jy was ook saam met saam met Jesus die Galileër maar hy het dit voor almal ontken ek weet nie waarvan jy praat nie hy gaan toe na die uitgang van die binnehof daar sien 'n ander diensmeisie hom en sê vir die wat daar staan <coughs> hierdie man was saam met Jesus van Nasaret Wier dit Petrus dit hom kenne met 'n eet gesê, ek ken nie die man nie. En rukkie later kom die manne wat daar staan na Petrus toe en sê, "Dit is waar, jy is ook een van hulle." En mens kan dit aan jou spraak hoor. Toe begin hy vloek. Kyk hoe Simon Petrus op hy begin vloek en hy het gesweer, ek ken nie die man nie. En op daardie oomblik het daar 'n haan gekraai. Toe val dit Petrus by wat Jesus gesê het voordat die haan kraai, sal jy my 3 maal verloën en hy het buite toe gegaan en bitterlik gehuil. Jy sien, alles was geprofeteer. Jesus Christus het klaar gesien wat presies gaan gebeur en soms dink ons ons is in beheer. Ons is nie in beheer nie. Dis wat die Here vir my deur hierdie skrif kom leer het. Sagaria profeteer God gee toestemming dat Jesus doodgemaak word. Swaar van die dood tref Jesus in die tuin van Gesemane. Jesus klaar geweet wat vir hom wag. So outomaties God gee toestemming. Satan kon absoluut niks aan Jesus Christus doen nie tot die dag wat die lyn getrek word wat God toestemming daarvoor gee. Kom ons kyk na die Skrifte in die Ou Testament wat die Here gegee het. Kom swaard tref die hæder in my diens, sê die Here die Almagtige. Tref die man, hierdie Sagaria 13 vers 7 tot 9. Ek lees dit weer. Kom swart, tref die herder in my diens sê die Here die Almagtige tref die man wat so na aan my is. Maak dood die herder dat die skape uitmekaar gejaag kan word. Ek sal self optree, ook teen die kleinstes onder hulle. Dwars oor die land sê die Here sal 2/3 van hulle uitgeroei word en omkom. Daar sal net 'n derde van hulle oorbly in die land en die derdes Derdesal ek met vier louter so sulwer gelouter word ek sal hulle suiwer soos goud gesuiwer word hulle sal my aanroep en ek sal hulle gebede verhoor ek sal sê hulle is my volk en hulle sal sê die Here is ons God Ek nou kook kom hierdie skrif outomaties oor na die Nuwe Testament toe. Nog 'n skrifie in die Ou Testament wat ek net wil deel en dit is uh, Jesaja 40 vers 11. Soos 'n herder versorg hy sy kudde. Die lammers maak hy bymekaar in sy arms en hy dra hulle teen sy bors. Hy sorg vir die lammeroeie. Dis maar net 'n skrifie wat ek gevoel het ek wil saam met hierdie deel. Nou as ons kyk na Matteus 26 vers 31, toe sê Jesus vir hulle: "Julle almal sal my van vandag nog in die steek laat." Daar staan immers geskrywe: Ek sal die herde dood maak en die skape van sy kudde sal uitmekaar gejaag word het dit nie presies gebeur so Sagaria dit geprofiteer het ek ons kyk na nog 'n skrif Lukas 22 vers 53 dag vir dag was ek dis Jesus saam met julle in die tempel en jy het nie 'n hand uitgesteek om my te vang nie maar nou dat die tyd vir die duistere magte daar is Het gele gele kans. Jy sien Satan kon absoluut niks. Hy en sy bose koninkryk kon absoluut niks aan Jesus Christus doen nie tot die tyd, tot die tot die besuyd gemaak het wat Vader toestemming gegee het dat dit gebeur, toe dit in plek geval. Hier sê Johannes in Johannes 19:11 sê Jesus daarsel en Jesus antwoord hom: "Jy sou geen gesag oor my gehaat het as dit nie van bo aan u gegee was nie daarom het hy wat my aan u uitgelewer het groter skuld daar Jesus maar net gesê dat niemand op aarde iets kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Dit is ook waar Johannes 3 vers 27 inkom. Niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Alles be, alles alles, goed en sleg, gebeur alles volgens God se perfekte wil en plan. Definitief. Kom ons gaan verder aan. Hier's nog 'n profesie uit die boek van Psalms uit. Net net voor ek aangaan, wil ek jou net uitnooi om 'n breek te vat. Vertel jy, mag ek vir jou nog 'n koppie koffie of 'n koppie tee? Mag ek vir jou nog 'n Gekras koor hom by mekaar en sit en vat en maak seker jy werk lekker saam en met jy ek weet soms is my leerstellings lank Maar dit is vir die Here belangrik dat hierdie woord na jou toe gebring sal word vandag. Dis wat die Here op my hart gelê het en ek kan nie my werk halfpad doen nie. Ek kan nie alles wat ek sê vandag in 5 minute opsom nie. En dis belangrik dat ons die woord die praatwerk laat doen. Daai gees, daai swaart van ons beweeg in die gees en hy breek groot deure oop wat ons nie aldag kan sien nie. Ons besef nie van dit wat vandag gebeur nie, maar ons prys die Here daarvoor in. Ek wil jou uitnooi om om gefokus te wees, konsentrasie te behou en saam met my deur te werk en te sien hoe die Ou Testament Opbeelde van die dag met die Nuwe Testament presies uitgewerkers sodat dit geprofeteer het deur die groot en die klein profete. Kom ons gaan verder aan. Hier's 'n profees 'n Profesie uit die boek van Psalms uit Psalms 110 vers 1 staan nou daar geskryf: "Die Here het vir my hier, die Koning sê, kom sit aan my regterhand, en ek sal jou vyande aan jou onderwerp." As ons kyk hoe kom dit in die Nuwe Testament? In Matteus 22 vers 44: "Die Here het vir my gesê, sit aan my regterhand totdat ek jou vyande aan jou onderwerp het." Jy sien hoe kom die ou in die Nuwe Testament bymekaar uit. Matteus 26 vers 64: Jesus antwoord hom: Dit is soos U sê. Daarby sê ek vir julle: "Van nou af sal julle die seun van die mens sien wat aan die regterhand sit van hom wat magtig is, en julle sal hom sien kom op die wolke van die hemel." Vertaal dit is dis 'n fantastiese skrif. Hier is nog 'n skrif uit die boek van Psalms, uit Psalms 69 vers 5 en vers 22 tot 24 en vers 26: "Die wat my sonder rede haat, is meer as die haro op my kop." Die wat my vir altyd wil stilmaak is sterk. My vyande dwing my met valse beskuldigings om af te gee wat ek nie geroof het nie. Toe ek honger was, het hulle my gif aangebied. Toe ek dorf was, wou hulle my assein laat drink dat hulle feeste hulle tot te val bring hulle offermaaltye hulle ondergang wees dat hulle stokblind word dat hulle gebreklik word dat hulle blyplekke verwoes word sodat daar niemand oor is in hulle wonings nie kyk hoe kom hierdie oudte die Ou Testament nou by die nuwe ene in kyk nou is so dit Johannes 15:25 maar die woorde wat in die skrif geskryf gestaan moet vervul word hulle het my sonne redige haat dis absoluut die waarheid Matteus 27 vers 34 en 48 daar het hulle 'n mengsel van wyn en gal gegee om te drink, maar toe hy dit proe, wou hy dit nie drink nie. Een van hulle hardloop toe gou, vat 'n spons en maak dit vol suurwyn en hou dit op 'n stok vir hom om te drink. Handelinge 1:18 tot 20 gee die Here vir my met die geld wat judas vir sy misdaad gekry het hy 'n stuk grond gekoop daar dat hy vooroor geval en oopgebars en al sy ingewande uitgepeel dit het bekend geword onder al die inwoners van jerusalem daarom word die plek in hulle taal alkaldama genoem dit beteken bloedgrond in die boek van die psalms staan daar laat sy woonplek leeg word dat niemand daar in woon nie en laat 'n ander sy amp oorneem. sien julle kom ou die ou en die nuwe te by, by mekaar uit. Dit vir die Here belangrik <coughs> dat jy weet wie hy is, wat hy is, waar hy vandaan kom en hoekom hy so massief en groot is. Hier's nog 'n profesië uit die boek van Psalms uit Psalms 22 vers 19, hulle verdeel my klere onder mekaar en trek loetjies oor my mantel. Is dit nie waar wat met Jesus gebeur het nie? Matteus 27:35, hulle het hom gekruis en sy klere verdeel deur te loot. <coughs> Jy sien hoe die Ou Testament dit het, het, het geprofeteer en die Nuwe Testament het dit presies so uitgewerk, definitief. Nog 'n profeesie uit die boek van Psalms uit Psalms 22 vers 2, "My God, my God, waarom het U my verlaat en bly U ver?" Da's akkumou proop. Matteus 27:46 teen 3 uur het Jesus hard uitgeroep: Eli, Eli, lema sabagthani. Dit dit is my God, my God, waarom het U my verlaat? Presies wat in die Ou Testament geprofeteer het, het presies gebeur in die Nuwe Testament. Kom ons kyk na nog 'n prof profesie van Sagaria. Hy profeteer, daar sal berou in Jerusalem wees. Hulle sal hom sien vir wie hulle die deur bore tot aan die kruis Sakharia 12 vers 10 Maar oor die koningshuis van Dawid en oor die inwoners van Jerusalem bring ek 'n gees van welwillendheid en van berou. Hulle sal na nou hom kyk, dis Jesus vir wie hulle doodgesteek het en hulle sal oorom treur soos 'n mens treur oor 'n enigste kind. Hulle sal oorom huil soos 'n mens oor 'n oudste seun huil. Sien jy dis geprofeteer in die Ou Testament en nou gooi ons hom oor Nuwe Testament toe. Johannes 19 vers 33 tot 37. Toe hulle egter by Jesus kom en sien dat hy al klaar dood is het hulle nie sy bene gebreek nie maar een van die soldate het met 'n spies in sy sy gesteek en daar het dadelik bloed en water uitgekom hy wat dit gesien het lei daarvan getuienis af en sy getuienis is waar hy weet dat hy die waarheid praat sodat jy ook kan glo dit het gebeur sodat die skrif vervul kon word geen been van hom sal gebreek word nie en verder sê die skrif op 'n ander plek hulle sal hom sien vir wie hulle deurboor het dit het presies gebeur soos dit geprofeteer is nou baie belangrik die koms van Jesus uh uh van Jesus oor Skari totaal in al die Nuwe Testament. Jy kan dit sien ook die kon van Jesus, van die klein en die groot profete, alles het oorgespoel na die Nuwe Testament en nou kom ons gaan Alles alles hier buitekant gaan oor geloof. Dis waaroor dit gaan. Jy moet net in Jesus Christus glo. Jy moet glo dat hy die Messias, die Christus, die seun van God is. Johannes 14:6 sê die woord. Jesus het voorgeseë: "Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my." Nie. So maak nie saak as jy in enige persoon glo of 'n ander godsdiens of 'n ander valse geloof, inselfs 'n ateës of 'n satanist is. As jy in enigiets anders glo behalwe Jesus Christus dis gaan jy die koninkryk van God sien hy is die weg die waarheid en die lewe en niemand kom na die vader behalwe deur hom nie Johannes 3:16 God het die wêreld se so liefgehad dat hy sy enigste seun gegee het sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Jou uitkom, laat dit een antwoord gee jou hart vir Jesus, neem hom aan, draai terug, draai terug, gaan soek sy aangesig op Handelinge 16:31. Hulle antwoord hom: "Glo in die Here Jesus en jy sal gered word, jy en jou hele huisgesin." Wie nie glo nie is klaar vir oordeel. Hoor hiersou, wie nie glo nie is klaar. So as jy Satanus is of jy glo in enigiets behalwe Jesus Christus of jy glo absoluut glad nie, is hierdie skrif vir jou. Wie nie glo nie is klaar vir oordeel. Johannes 3:18. Wie aan hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie is reeds veroordeel omdat hy nie aan die enigste seun van God glo nie. Hier is nog 'n skrif, 1 Johannes 5:10 tot 12. Wie aan die seun van God glo, besit die getuienis in sy hart. Wie God nie glo nie, maak hom tot 'n leenaar omdat hy nie die getuienis glo wat God oor sy seun gelewer het nie. En die getuienis behels dit: God het ons die ewige lewe gegee, en die lewe is deur sy seun. Wie die seun het Hierdie lewe, wie nie die seun van God het nie, het ook hierdie lewe nie. So ja, uh vertaai jy moet 'n keuse maak. Die besuite is natuurlik in jou hande. Die wat nie glo die wat ateëste, die wat in ander val. Daar's net een weg waar dit in lewe. Sy naam is Jesus Christus. Klaar, jy moet glo dat hy die Messias is, die seun van God wat die ewige lewe bied. Hier's nog 'n profesie uit die boek van Psalms uit. Uh Psalms 68 vers 19. Daar staan geskrywe: "Eet kruisgevangenes weggevoer, mense vir u geskenke gebring, selfs die wat teenoorheen opstand was, toe dit opgegaan na die hoogte om daar te woon, Here God." Dis alles deel van die hemelfaart. Ons ons kyk hoe kom dit oor 1 met Handelinge 1:9 in die Nuwe Testament. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien en 'n wolk het hom weggeneem sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Daar staan nog geskrywe in Handelinge 2:33 Hy is verhoog aan die regterand van God en hy het die Heilige Gees wat beloof is van die Vader ontvang en uitgestort. Dit is wat jy nou sien en hoor. Is dit nie wonderlik om deel van hierdie groter plan van God se perfekte wil van sy koninkryk te kan wees? Ek is skoon opgewonde as ek hier deur lees. Die profeet Joël, 'n klein profeet profeteer die volgende: So sal dit in die laaste dae wees. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. En ek praat die vandag net met kinders van die Here nie. Ek praat vandag met die wat nie geloof het in Jesus Christus, wat verlore is, wat deel van die wêreld is, wat deel is van valse geloof. Luister na die woord van God. Joel 2 vers 28 en 32 ek lees dit vir julle wanneer dit alles gebeur het sal ek my gees dis die heilige gees laat kom op al die mense julle seuns en julle dogters sal as profete optree julle ou mense sal drome droom julle jong mans sal visioene sien In daardie tyd sal ek my Heilige Gees laat kom selfs op die wat nie in aansien is nie. Ek sal tekens gee in die hemel en op aarde, bloed, vuur en rookwolke. Die son sal donker word, die maan sal bloedrooi en sal die die maan bloedrooi en dan sal die groot die vreeslike dag van die Here kom. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Op Sion se berg en in Jerusalem sal daar uitkoms wees, so die Here beloof. Luister weer die woord van die Here. Die wat deur die Here geroep is, is by die wat gered word. Ons sê ons dra dit oor na die Nuwe Testament, toe Handelinge 2:17 tot 21. So sal dit in die laaste dae wees, sê God. Ek sal my gees, die Heilige Gees uitstoot word op alle mense, julle seuns en julle dogters sal as profete optree. Julle jong mense sal gesig te sien, julle ou mense sal drome droom. Ja, op my dienaar Op my dienaars en my dienaresses sal ek in daardie dae my heilige gees uitstort en hulle sal as profete optree. Ek sal tekens bo in die lug en wonderse onder op die aarde gee, bloed en vuur en rookwolke. Die son sal pikdonker word en die maan bloedrooi voordat die groot en glorieryke dag van die Here kom. So sal dit dan wees. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. My liewe broer en suster, almal wat vandag na my luister, daar's net een naam, daar's net een weg wa in lewe en sy naam is Jesus Christus klaar Jesaja profeteer, God woon nie in geboue nie. God het alles geskape. Jesaja 66 vers 1 en 2. Ek lees dit vir julle. So sê die Here, "Die hemel is my troon en die aarde die rusplek vir my voete. Hoe moet die huis dan wees wat julle vir my bou, die plek waar ek kan woon? Ek het alles gemaak en so het alles ontstaan," sê die Here. "Ek sla aan ag op die mense in nood, op die een wat berou het oor sy sonde, wat ontsag het." vir my woord kom ons gooi dit oor Nuwe Testament Hoofdinge 7 vers 48 tot 50 God die allerhoogste woon egter nie in gebou wat deur mense gemaak is nie soos die profeet het stel die hemel is my troon en die aarde die rusplek vir my voete sê die Here wat 'n soort huis sal julle tog vir my bou of wat 'n plek as my rusplek ek het ek nie self al hierdie dinge gemaak nie of geskep nie is dit nie fantasties nie Je Jesaja profeteer Jesus is soos 'n lam wat weggelei en geslag is. Dis hoe hy hanteer is daai tyd. Jesaja 53 vers 7 tot 9. sien julle hoe laat ons die woord swaai vandag. Jesaja 53 vers 7 tot 9. Hy is mishandel, maar hy het geduldig gebly. Hy het nie gekla nie. Soos 'n lam wat na die slagplek toe gelei word, soos 'n skaap wat stil is as hy geskeer word, het hy nie gekla nie. Terwyl hy gelei het en gestraf is en sy weggeneem en wie van sy mense het dit ter harte geneem dat hy afgesny is uit land van die lewendes hy is gestraf oor die sonde van my volk hy het 'n graf gekry by goddeloses hy was by sonnaars in sy dood al het hy geen misdaad gepleeg en al was hy nooit Valsheid. Dis hoekom die mens dom, dis hoekom die wêreld hom behandel word. Hy's gekruisig omdat hy die waarheid gepraat deur wie deur sy eie mense. Handelinge 8 gee die Here vir my in die Nuwe Testament wat daai Ou Testamentiese skrif staaf en bevestig. Handelinge 8 vers 32 en 33. Die skrifgedeelte wat hy gelees het, was dit Soos 'n skaap is hy gelei om geslag te word, so en soos 'n lam wat stil is as hy geskeur word, het hy nie sy mond oopgemaak nie. In sy vernedering het dan nie reg aan hom geskiet nie. Wie sal van sy nageslag kan vertel sy lewe op aarde word beëindig? Nog eens skrif 1 Petrus 2 vers 22. Hy het geen sonde gedoen nie en uit sy mond het daar nooit alleen gekom het. Dis die Messias, die Lam van God, die perfekte offer wat aarde toe gestuur is. Die profeet Habakuk profeteer die volgende: Net deur geloof in Jesus Christus kan jy genade ontvang vir al jou sondes. Geen ander god of geloof kan jou verlos of jou vrymaak van jou sonde nie. Alright, bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Ek lees vir julle Habakkuk 1:5. Die Here het geantwoord, kyk na die ander nasies. Julle sal verstom staan oor wat julle sien. Ek gaan nog tydens hele lewe iets doen wat julle nie sal glo al dit vir julle vertel word nie. Kom ons gooi dit oor na Handelinge 13 tot Handelinge in die Nuwe Testament, Handelinge 13 vers 38 en 42, 38 tot 42. Daarom broers, moet julle goed weet dat wat aan julle verkondig word, die vergifnis van sondes deur hom is en dat elkeen wat glo deur hom vrygespreek word van alle sondes. Die wet van Moses kon julle nie vryspreek nie was dan op dat wat die profete gesê het nie met julle gebeur nie. Kyk, julle verag God. Julle sal verstom staan en ter gronde gaan want in julle tyd doen ek dis Jesus iets wat julle beslis nie sal glo as iemand dit vir julle vertel nie. Terwyl hulle die sinagoge verlaat, het die mense vir Paulus en Barnabas gevra om hulle die volgende Sabbatdag meer van hierdie dinge te vertel. Jy sien God het 'n groter plan gehad, 'n massiewe groter plan. Jesaja profeteer, Jesus is die lig vir die nasies. Nou is die regte tyd, die regte dag van redding. Jesaja 49 vers 6 en vers 8 tot 10. Ek lees dit vir julle. Hy het gesê dit is nie genoeg, uh dit is nie genoeg dat jy my dienaar is om die stamme van Jakob te herstel en om die Israeliete wat gered is terug te bring nie. Ek maak jou 'n lig vir die nasies sodat die redding wat ek bewerk die uithoeke van die aarde sal bereik so sê die Here op 'n tyd wat ek goeddink sal ek jou gebede verhoor op die dag wanneer ek wil red sal ek jou help ek sal jou beskerm en jou my verbond met my volk maak om sy land te herstel om sy verlate eiendom weer in besit te neem om aan die wat gevange gehou word te sê gaan uit aan die wat in die donker opgesluit is kom uit dis die wat in gevangenskap geestelik gevangeneskap vasgevang is van die bose kom uit hulle sal versorg word terwyl hulle op pad is selfs op kaal heuwel sal daar vir hulle genoeg wees hulle sal nie honger of dors kry in die woestynete en die son sal hulle nie brand nie want hy wat hom oor hulle ontferm het sal hulle onder sy sorg neem hy sal hulle by sy fonteine langs lei is dit 'n fantastiese skrif nie ons staaf en bevestig dit weer eens met die nuwe teks ten Handelinge 13 vers 47 wat so lei die Here se opdrag aan ons Ek het u gegee as 'n lig vir die nasies sodat u verlossing kan bring tot in die uithoeke van die aarde is dit nie wonderlik nie Die profeet Amos, Amos profeteer die volgende: Almal is by God welkom. Dit is hoekom Jesus gesterf het. Jesus het die tafel vir ons almal kom gelyk maak. Hoor die woord. Die profeet Amos het geprofeteer, Amos 9 vers 11 en 12. Daardie dag bou ek die vervalle hut van Dawid weer op. Ek stop sy barste toe en bou sy murasies op. Ek herbou hom soos hy in die ou tyd was, sodat my volk die oorwinnaars sal wees oor wat van Edom oor is, oor al die nasies, oor wie my naam uitgeroep is, sê die Here. Hy sal dit doen. Kom ons staaf en bevestig dit met dan met die Nuwe Testament, Handelinge 15 vers 14 tot 19. Hoor hiersou. Simon het verduidelik hoe dit God self is wat begin het om na die heidene nasies om te sien deur hulle 'n volk uit hulle te versamel. Die profete sê dieselfde dat daar staan geskrywe daarna sal ek terugkom en ek sal die vervalle huis van Dawid weer opbou en ek sal sy bouvalle herstel en dit weer regmaak sodat al die ander mense die Here kan soek. Ja, Al die heidene nasies wat ek geroep het om my eiendom te wees, sê die Here wat hierdie dinge doen. Dit is van ouds af bekend. Daarom meen ek dat ons dit nie moeilik moet maak vir die heidene wat hulle tot God bekeer. Daar's mense wat heidense mense wat hulle tot God bekeer wat in hom glo, wat hulle harte vir hom gegee het. Dis net fantasties nie. Jesaja profeteer Jou God bring verlossing. Jou God is die koning. Jesaja 52 vers 5, vers 7 en vers 11. En wat kry ek nou hier in Babel? Vra die Here. My volk is sonder rede weggevoer. Hulle leiers huil, sê die Here. My naam word gedurig belaster. Hoe wonderlik klink op die berge die voetstappe van hom wat die goeie boodskap bring, wat vrede aankondig, wat die goeie tyding bring, wat redding aankondig, wat vir Sion sê jou God is Koning, gee pad, gee pad, kom uit uit, uit Babel. Moenie aan iets raak wat onrein is nie. Kom uit daar. Sorg dat jy gerein is, jy wat die tempelgereedskap dra. Kom ons staaf en bevestig dit daai woord met die Nuwe Testament, Romeine 2:24. Inderdaad Sul dinge skrywe staan: As gevolg van julle optrede word die naam van God deur die, die heidene nasies belaster. Romeine 10:15. En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Daar staan ook geskrywe: Hoe wonderlike klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring? 2 Korintiërs 6:17. Daarom, gaan van hulle af weg en sonder julle afsê die Here en moenie wat onrein is aanraak nie, dan sal ek julle aanneem. Jy kan God nie met sonde baag nie. God haat sonde. Die profeet Hosea profeteer die volgende by God, dis almal welkom. Hosea 1 vers 10 en Hosea 2 vers 22. Hoor hierdie fantastiese woord van die Here. Hou konsentrasie. Drink jou koppie koffie, koppie tee, maak hy glas kurang vol. Luister mooi, ek is amper klaar. Hou jou konsentrasie. Osia 1 vers 10, Osia 2 vers 22. Tog sal die getal van die Israeliete in die toekoms wees soos die sand van die see wat nie getel of gemeet kan word nie. Waar nou vir hulle gesê word: "Julle is nie my volk nie," sal vir hulle gesê word: "Julle is kinders van die lewende God. Ek sal my ontferm oor sonder ontferming in haar vrugbaar maak in die land. Ek sal vir nie my volk nie sê: "Jy is my volk," en hy sal vir my sê: "My God." Kom ons kyk wat sê Romeine 9:25 en 26. Ons staaf en bevestig daai woord van Hosea. So sê hy dan ook in die boek Hosea, hulle wat nie my volk is nie sal ek roep om my volk te wees en haar wat geen liefde ontvang het nie om my geliefde te wees en in plaas daarvan dat vir hulle gesê is julle is nie my volk nie sal geroep word om kinders van die lewende God te wees jy sien God het 'n groter plan gaarde en hy hierdie Jesus het die tafel vir ons almal kon gelyk maak verstaan dit is hoe groot ons Messias ons Jesus is Jesaja profeteer verder Hy sal 'n klip wees waarteen jy jou voet stamp. Jesaja 8:14. Hy sal vir julle 'n veilige beskutting wees, maar vir die twee koninkryke Juda en Israel sal hy 'n klip wees waarteen 'n mens jou stamp, 'n rot waarteë waaroor jy struikel. Vir die inwoners van Jeruselem sal hy 'n vangnet en 'n struik wees. Ja, die woord staaf in bevestig in die Nuwe Testament, dit met Romeine 9:33. Kyk, ek sit in seënde klip neer waaroor 'n mens struikel, 'n rot waarteen jy jou stamp stamp, maar wie in hom glo sal nie teleurgestel word nie. 1 Petrus 2:8. 'n Klip waaroor 'n mens struikel en 'n rots waartoe jy jou stamp. Hulle struikel omdat hulle nie aan die woord gehoorsaam is nie. So Sweet God, dit ook vir hulle bestem sien hoe kom ou die ou en die nuwe testament bymekaar. Dis groot, dis massief. Ja, die leerstelling is lank, maar dit is belangrik dat jy jou Bybel sal verstaan, dat jy weet hoe kom ou die ou en die nuwe testament bymekaar uit. Jesaja profeteer wie op Jesus vertrou, hoef hy te vlug nie. Hoor die woord, Jesaja 28:16. So sê die Here my God, ek gaan in 'n seonde klip neersit, 'n uitgesoekte klip, 'n hoekklip wat fondament aan fondament sal sluit. Wie op my vertrou, hoef nie te vlug nie. Romeine 9 gestaaffe bevestig ons dit in die Nuwe Testament vers 32 en 33. Waarom kon hulle nie die vryspraak kry nie? Omdat hulle nie op die geloof wil bou nie, maar op hulle eie prestasies. Hulle het oor die struikelblok gestruikel waarvan daar geskrywe staan: "Kyk, ek sit in seeone klip neer waaroor mense struikel, hulle rot waarteen jy jou stamp. Maar wie in Hom glo, sal nie teleergestel word hier Romeine 10:11 Die skrif sê tog niemand wat in hom glo sal teleergestel word nie 1 Petrus 2:6 Daarom staan daar in die skrif kyk ek Lee en Sion 'n hoekklip uitverkies vir die ereplek wien hom glo word nooit teleergestel nie Kom ons gaan verder aan Jesaja profeteer uh, God laat hom vind deur ander volke hoor hierso Jesaja 65 vers 1 en vers 2 Ek het my wil geopenbaar aan 'n volk wat nie my na wat nie na my gevra het nie ek het my laat vind deur mense wat my nie in gebed gesoek het nie vir 'n nasie wat my nie aangerop het nie het ek gesê hier is ek hier is ek ek is geduldig by hande uitgesteek na 'n opstandige volk wat 'n pad geloop het wat nie goed is nie wat hulle eie kop gevolg het vertooi kom ons staaf bevestig dat dit wat die profeet Jesaja hier profeteer kom ons staaf en bevestig dit met met die Nuwe Testament Romeine 10 vers 20 en 21 wat die Here gee En Jesaja gaan self verder. Daar sê God: Ek het my laat vind deur mense wat my nie gesoek het nie. Ek het verskyn aan mense wat nie na my gevra het nie. Maar van Israel sê hy: Dag vir dag het ek my hande uitgesteek na 'n ongehoorsame, weerspannige volk. sien hier die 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 die, die groot Die bringkie van die Messias van Jesus, hierdie tafel vir almal gelyk gemaak, sodat mense wat in die heidennasies nie Jode gewees het kon geroep het na God en God het hom aan hulle geopenbaar en hulle het ook dieselfde Heilige Gees outomaties op die ouer daardag ontvang. Kom ons gaan verder aan. Jesaja profeteer, uit Sion kom die redder, 'n nuwe verbond deur Jesus Christus se bloed beseël. Hoor hiersou, dis 'n fantastiese skrif. Jesaja 59 vers 20 en vers 21. Die Here om na Sion toe as verlosser, na dit toe en Jakob wat hulle van hulle sondes bekeer, so sê die Here. Wat my betref, die sê die Here, dit is my verbond met die volk. My gees wat op jou is en my woorde wat ek in jou mond lê, sal nie uit jou mond en uit jou mond van jou kinders en jou kleinkinders verdwyn nie, sê die Here. Nie nou nie en nooit nie. Kom ons staaf en bevestig dit met die Nuwe Testament, Romeine 11:26 en 27. En op hierdie manier sal die hele Israel gered word. So staan daar geskrywe: Uit Sion sal die Redder kom, en hy sal die godeloosheid van sy volk Jakob verwyder. En hierdie verbond sal ek met hulle sluit wanneer ek hulle sondes wegneem. Hoor hiersou, dis die Nuwe Verbond. Jeremia 31:31 profeteer Jeremia, daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek met Israel en Juda 'n nuwe verbond oudsaf sluit. Dis waar dit geprofeteer word dat Jesus sou gekom het deur sy bloed is die nuwe verbond beseël. Nou Jesaja profeteer ook, die Here help die wat vir hom respek het en op hom vertrou. Jesaja 64 vers 4 en 5. Van oudsaf het niemand so iets gehoor nie, het niemand so iets verneem nie, het geen oog ge God gesien wat die wat op hom vertrou doen wat u doen nie. U kom dit te hoop dat met blydskap doen wat reg is die wat onthou wie u wil hê hulle moet lewe u was kwaad vir ons wat ons het gesondag ons het so lank daarmee aangehou hoe kan ons dan nog gered word all right kom ons staaf verbevestig het met die nuwe testament 1 1 korintiere 2 vers 9 maar so dit daar geskrywe staan wat die oog nie gesien het en die oor nie gehoor het nie en wat in die hart van 'n mens nie opgekom het nie dit het God gereed gemaak vir die wat hom liefhet. Dis is té fantasties nie. Dit is 'n fantastiese skrif. My liewe broer en susters, ek is amper klaar almal wat na my luister. Hierdie woord is belangrik dat hy gaan want dit gaan nie net oor wat ek vandag vir jou vertel nie. Dit gaan oor wat in die gees gebeur. Soos daai swaard natuurlik beweeg. Dit is wat belangrik is. Daai swaard beweeg. Ons beklei. Ons het oorlog hier buite in die geestesryk. Jesaja profeteer, mense sal sprakeloos wees, verbaas. Wie sal sy oorwinning glo? Wie sal dit raak sien? Jesaja 52 vers 15 Jesaja 53 vers 1 sê die woord, maar hy gaan baie nasies laat opspring van verbasing. Konings sal sprakeloos wees oor hom, want hulle sal iets sien wat nie aan hulle vertel is nie. Hulle sal iets te wete kom wat hulle nog nooit gehoor het nie. Wie sal ons glo as ons hiervan vertel? Wie sal die mag van die Here hierin kan raak sien? Alraai, dis die Ou Testament. Kom ons bestaaf en bevestig dit wat ek nou gelees het in die Nuwe Testament, 1 Korintiërs 2 vers 9. Maar soos daar geskrywe staan wat die oog gesien het en die oor nie gehoor het nie en wat in die hart van 'n mens nie opgekome het nie dit het God gereed gemaak vir die wat hom liefhet. Romeine 15 vers 21 sê die woord maar soos daar geskrywe staan die wat nie van hom vertel is nie sal sien en die wat nie van hom gehoor het nie sal verstaan. Is dit nie fantasties nie? Johannes 12:38. So moes die woord van die profeet Jesaja vervul word. Here, wie het geglo wat ons gehoor het en aan wie as die mag van die Here geopenbaar. Romeine 10:16 sê die Here onder daai selfde verduideliking, die Israeliete het egter nie almal aan die goeie boodskap gehoor gegee nie. Jesaja sê immers, Here, wie het die beprediking geglo wat ons gehoor het? so so word die Ou Testament die hele tyd in die Nuwe Testament vervul. Verdraai dis belang dat jy jou Bybel oopbreek dat jy sien hoe kom die hele Bybel in plek van mekaar. Dit dit is wat Jesus Christus so groot maak. Dis die goeie boodskap van dit wat Jesus gebring het na die tafel toe. Nou Jesaja profeteer ook deur Jesus se oorwinning aan die kruis is die dood oorwin vir almal wat in Jesus Christus glo. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Jesaja 25 vers 8 staan daar geskryf that. Hy sal die Here God die dood vir ewig vernietig en die trane op almal se gesigte afvee. Oor die hele aarde sal hy die smaak verwyder wat sy volk aangedoen is. Die Here het dit gesê. Johannes 14:6 in die Nuwe Testament sê die woord: Jesus het vir hom gesê: Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. 1 Korintiërs 15, 15:54 en wanneer hierdie verganklike liggaam met die onverganklike bekleë is en hierdie sterflike liggaam met die onsterflike, dan sal die woord wat geskrywe staan vervul word die dood is vernietig die oorwinning is paal dis waarvoor ons streef dis waarvoor ons wag om opgeneem te word die oorwinning saam met Jesus Christus te vier in ons vader ons wag vir daai dag ons kan nie wag nie die lewendes sal die dooies natuurlik nie voorwees nie nou die profeet Jeremia profeteer die volgende en trek van die goddeloses, die ongelowiges, die sondaars. Jy sien ons kan nie hande vat met goddeloses en sondaars nie. Jeremia 31:9, Jeremia 32:38, Jeremia 51:44 en 45. Daai skrifte het ek uh by mekaar gesit en en ek lees dit vele in trane sal hulle kom met smeekgebede maar ek sal hulle lei ek sal hulle by waterstrome bring op gelyke pad niemand sal struikel nie want ek het Israel se vader geword Ifraim is my eerstgeborene hulle sal my volk wees en ek sal hulle god wees ek gaan vir Bethel vir vir Bel straf in Babel ek sal hom laat opbring wat hy ingesluk het en nasie sal nie meer na hom toe stroom as baling in die Babels mure sal val. Kom uit hom uit, my volk. Red jélself voordat my gloeiende toren teen hom losbreek. Nou kom ons staaf en bevestig. Kom ons kyk. Dit is wat outomaties gesê het in 2 Samuel 7 vers 8 te vers 14. As ons na die vleeslike sy kyk, nou moet jy vir my dienaar Dawid sê, "So sê die Here die Almagtige, ek het jou uit die weiveld agter die kleifee wegvat om oor my volk Israel te heers. Ek sal vir hom Ek fãder wees en hy sal vir my seun wees. As hy ontroue sal ek my sal ek mense gebruik om hom te straf en hom te kastei. Kyk hoe kom dit die geestelike aspek nou in in die Nuwe Testament 2 Korintiërs 6 vers 16 en 18. Dis die geestelike aspek. Ek sal vir julle, dis nie nou net hy nie. Ek sal vir julle vader wees en julle sal vir my seuns en dogters wees, sê die Here die Almagtige. Dis dit van fantasties nie fantasties om te breek met sonde met goddeloosheid en om God as ons Vader dien wat ons lei en versterk en 'n gees van waar toe hou God is gees ons moet God in gees aanbid nou die profeet iegeel profeteer die volgende onttrek van die goddeloses, ongelowiges en sondiges. Hy profeteer dieselfde presies wat Jeremia geprofeteer het, maar hy profeteer dit in Isegiel 20 vers 34 en ook Isegiel 37 vers 27. Ek sal julle met mag en krag tussen die volke uitbring en julle bymekaar maak uit die lande waarheen ek julle verstrooi het om my toorn oor julle uh, laat laat losbreek. My woonplek sal by julle wees en ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. Verstaan dis alles geprofeteer deur die profeet Jesaja, 'n baie baie groot profeet. Weerens kom dit op die skrifte wat ek nou gelees het. Vleeslik 2 Samuel 7 vers 14. Nou moet jy vir my dienaar Dawid sê: "So sê die Here die Almagtige, ek gee in die weiveld agter die kleinvee weggevat om oor my volk Israel te heers ek sal vir hom 'n vader wees en hy sal vir my 'n seun wees as hy ontrou is sal ek my mense gebruik om hom te straf om te kastei maar weer eens geestelik staaf en bevestig ek weer Jesugie se woord uit 2 Korintiërs 6 vers 16 en 18 alles geestelik ek sal vir julle 'Ek vader wees en jy sal vir my seuns en dogters wees,' sê die Here die Almagtige. Jy sien, vir God gaan dit nie meer oor die individu nie, dit gaan oor saam wees. Dis die breedte van die een liggaam van Christus. Om 'n Christen te wees is nie 'n one-man show nie, dit gaan oor die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Jesaja profeteer. Die hemel sê Jerusalem, luister, hier is 'n fantastiese diep skrif, geestelik baie baie belangrik. Die hemel sê Jerusalem is vry en dit is ons moeder Nou luister mooi, dis alles geeslik. Jesaja 54 vers 1. Jubel onvrugbare vrou, jy wat geen kinders in die wêreld gebring het nie. Jubel en juig, jy, jy wat geen geboortepyne geken het nie, want jy verstote vrou gaan nou meer kinders hê as een wat getrou te sê die Here. Oralai, kom ons staaf vir bevestig dit in die Nuwe Testament. Galasië 4 vers 27. Hoe diep is dit geeslik. Daar staan immer geskrywe verbly jou onvrugbare wat nie kinders kon hê nie. Juig van jy wat nooit moeder kon word nie want die kinderlose vrou wat deur haar man verlaat is sal meer kinders hê as die vrugbare wiese man by jaar is gelaasteur 4 vers 27 'n <coughs> fantastiese skrif. Ek is amper klaar, kom ons byt vas. Ek is amper daar. Hier's nog 'n profesie uit die boek van Psalms uit. Psalms 110 vers 4. Jesus die hoofpriester van Melchisedek, hoor hiersou. Die Here het te eet afgeleen. Hy sal dit nie roep nie. Jy sal altyd priester wees in die priesterorde orde van Melchisedek. Ons sien in Tafit en bevestig dit in die Nuwe Testament. Dis wie Jesus is hy's die hoë priester van Melchisedek en uh daar's geen ander daar's net een middelaar tussen ons en God en sy naam is Jesus Christus hy is die lam wat vir ons slag het hy's die hoë priester van Melchisedek Hebreërs 11 ag Hebreërs 1 ver 13 sê die woord van watter engele het hy ooit gesê sit aan my regterhand totdat ek jou vyand en jou onderwerp het Hebreëër 5 vers 5 en 6 sê die woord sou het Christus hom ook die ook nie die waardigheid van hoëpriester toegeweë nie God het dit vir hom gegee toe hy gesê het jy is my seun van vandag af is ek jou vader en op 'n ander plek sê hy jy is die priester vir ewig volgens die priesterorde van Melkisedek sien hy het nie gevra daarvoor hy het dit ontvang van vader af deur sy opoffering. Hy was die perfekte offer vir Iedereen in die 11 van ons. Hebreërs 7 vers 20 en vers 21 sê die woord, dit het nie sonder die bevestiging met 'n eed plaas gevind nie. Die Lewiete het wel priesters geword sonder die bevestiging met 'n eed, maar Jesus met 'n die eed deur God wat vir hom gesê die Here het dit met 'n eed bevestig en hy sal dit nie herroep nie. Jy is priester vir ewig. Hebreërs 10:13 sê die woord nou wag hy daar totdat sy vyande aan hom onderwerf is. Is dit nie fantasties nie? Jeremia profeteer verder die nuwe verbond wat deur Jesus se bloed as lam besteel is, hoe hierso beseël is. Jeremia 31 vers 31 tot 34. Ek lees dit vir julle. Daar kom 'n tyd sê die Here dat ek met Israel en Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Dit sal nie wees soos die verbond wat ek met hulle voorvaders gesluit het toe ek hulle aan die hand gevat en uit Egipte trek dit nie. Hulle het daardie verbond wat ek met hulle gesluit het, verbreek. Alwas ek getrou aan hulle sê die Here. Dit is die verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagtes vas lê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. 'n Man sal nie meer vir sy buurman of vir sy broer voorhou, jy moet die Here dien nie, want almal sal my dien, klein en groot sê die Here. Ek sal hulle oortredings vergewe, nie meer aan hulle sondes dink nie. Prys die here daarvoor kom ons staaf en bevestig daai fantastiese skrif wat Jeremia uit met die Nuwe Testament Hebreërs 8 vers 8 tot 12 Maar God bestraf die volk oor hulle tekortkoming deur te sê: "Kyk, daar kom 'n tyd sê die Here dat ek met Israel en Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Die nuwe verbond sal nie wees soos die wat ek met hulle voorvaders gemaak het op die dag toe ek hulle aan die hand gevat het om hulle uit Egipte uit te lei nie, want hulle het nie my verbond gehou nie en ek het hulle verwerp sê die Here. Dit is nou die verbond wat ek met Israel na daardie dae sal sluit sê die Here. Ek sal hulle my wette in die verstand gee op hulle harte sal ek dit skrywe ek sal hulle god wees en hulle sal my volk wees dan hoef niemand meer sy medeburger te leer en vir sy broer te sê jy moet die Here ken nie hulle almal klein en groot sal my ken oor hulle ongeregtighede sal ek genadig wees en aan hulle sondes nooit meer dink nie wat 'n fantastiese skrif nog geskryf wat die Here gee Hebreërs 10 vers 16 en 17 Dit is die verbond wat ek met hulle na daardie dae sal sluit sê die Here ek sal hulle my wet in hulle in die hart gee en hulle verstand sal ek dit skrywe dan sê hy verder aan hulle sondes en hulle oortredings sal ek nooit meer dink nie Is dit nie fantastiese fantastiese skrif nie dat die genade die verbloed verbond is daarso dat elkeen wat in wat in Jesus Christus glo verlos en vry kan kom en daar's genade vir elkeen van ons is dit nie fantastiese vastis nie die profete Habakuk profeteer die volgende wie regtuen sal lewe Habakuk 2 vers 3 en 4 die openbaring geld vir 'n bepaalde tyd dit sal gou kom want dit kom beslis jy moet net geduldig bly wag as dit gou kom nie as dit nie gou kom nie want dit kom beslis dit sal nie uitbly nie dit is die boodskap Wie nie reggesind is nie, sal sy verdiene loon kry, maar wie reg doen, sal lewe omdat hy getrou bly. Kom ons staaf daai woorde van Habakuk in die Nuwe Testament, Hebreërs 10:36 tot 39. Volharding is wat jy nodig het om die wil van God te doen en te ontvang wat hy beloof het, nog net 'n kort kort tydjie. En hy wat kom, sal kom en nie tallem nie. En wie deur my vrygespreek is omdat hy glo, sal lewe. Maar as hy terugdeins, het ek aan hom niks meer nie. Maar Ons is nie van die wat terugduinse verloor gaan nie. Nee, ons glo en ons sal lewe. So hou vas aan jou geloof in die Here Jesus Christus. In lewe gehoorsaam en wees 'n voorbeeld vir die wêreld hier buite. Hier's ware volle raad in wysheid van die slimste man op aarde. Ons weet Salomo is geseën met wysheid. Hy was een van die slimste mense op aarde geweest. Hoor hierdie woord Spreuke 3 vers 11 en 12. Praat hy met almal van ons. My seun, aanvaar die straf wat van die Here kom. Jy moet jou nie teen sy teregwysing verset nie, want die Here straf die mens wat hy liefhet, net soos 'n vader doen met sy seun. Kom ons staaf en bevestig daai woorde in die Nuwe Testament. Hebreërs 12 vers 5 en 6. Jy het ook vergeet van die aanmoediging wat tot julle as kinders van God gerig word. My kind moet dit nie geringag as die Here jou tig nie en moenie misoedig word as hy jou tereg wys nie, want die Here tig hom wat hy liefhet. Hy straf elkeen wat hy as kind aanneem. Kom ons kyk nog geskryf wat die Herejie Openbaring 3:19. Ek bestraf en tig elkeen wat ek liefhet. Laat dit dan vir julle erns wees en bekeer julle. Bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Gaan uit en sondig nie meer nie. Dis wat die woord van God ons leer. 1 Korintiërs 11:32 maar nou word ons deur die Here geoordeel getugtig sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel sal word nie nog wysheid en raad deur Salomo Spreuke 25 vers 21 en 22 As iemand wat jou haat honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Die Here sal jou daarvoor vergoed en jy sal jou vyand vir rooi maak van skaamte. Dit sal jou omdat word. Vertel jy Romeine 12, kom ons staaf en bevestig daai wysheid van Salomo in die Nuwe Testament, Romeine 12 vers 20. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Wat deur dit te doen maak jou om vir rooi van skaamte. Vertel jy oorwin die kwaad met die liefde. Dis hoekom die Here ook seënd sy woord jy moet jou vriende liefes soos jouself seën die wat jou vervloek bid vir die wat jou vervolg hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe self 70 maal 7 vertooi die woord sê ook as jy ander mense nie kan vergewe matteus 6:14-15 en as jy ander mense kan vergewe kan God jou nie vergewe nie so ja die riglyne in die woord is hartendelik daar die profeet hagai profeteer Die volgende my gees sal altyd by julle bly. Agaai 2:6. Hoor hiersou, 'n klein profeet in die woord van God. So sê die Here die Almagtige, nog net 1 keer binnekort sal ek hemel en aarde seën land laat bewe en het Jesus Christus dit al doen nie. Fantasties. Agaai 2 vers 6 kom staaf en bevestig dit in die woord van God, Hebreërs 12 vers 25 tot 29. Pas op. Moet hom wat met julle praat nie afwys nie. Hulle wat hom afgewys het toe hy sy goddelike hoort op aarde dat hoor dit het, het nie onkom nie. Hoeveel minder sal ons onkom wanneer ons nie afslaan op hom wat in die hemel af met ons praat nie. Destyds het hy sy stem die aarde laat wankel, maar nou het hy aangekondig nog eenmaal sal ek nie alleen ja nog eenmaal sal ek nie alleen die aarde laat bly maar ook die hemel die woorde nog eenmaal laat duidelik blyk dat ges, dat die geskaapte dinge wat reeds aan die wankel is finaal weggeneem sal word sodat die onwankelbare dinge kan bly laat ons wat in on uh, onwankelbare koninkryke ontvang het dan nou dankbaar wees dat ons God dankbaar dien met eerbied en ontsag soos hy dit wil want ons God Asse verteerende vir. My liewe broer en suster, ek is amper op die einde. Ek vra om verskoning, dit sal lank leestyd wees, maar ek kan dit nie in 5 minute inproppie. Dis verantwoordelikheid om hierdie werk vir God te doen en ek wil my werk goed en reg doen en hom verheerlik deur my gehoorsaamheid. So kom ons, ek is amper klaar. Hier's nog ware volle raad en wysheid deur koning Salomo. Spreuke 26 vers 11 sê in die woord: "Soos 'n hond wat na sy braaksel toe terugkom, soos 'n dwaas wat dieselfde dwaasheid weer begaan." Daar's besparty mense wat oor en oor en oor dieselfde foute maak en nie wil leer nie. Nou kom ons staaf en bevestig daai woorde van Salomo met die Nuwe Testament. Kom ons kyk wat wys die Here vir ons 2 Petrus 2 vers 20 tot 22. Hoor hierdie harde woorde van God. Mense wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het deurdat hulle ons Here en Verlosser Jesus Christus leer ken het en wat weer daarin vasgevang en daardeur oorweldig word, is aan die einde slegter daaraan toe as aan die begin. Dit sou veel beter gewees het as hulle die wil van God nie leer ken het nie as dat hulle dit wel leer ken het en daarna afgewyk het van die heilige gebod wat aan hulle oorgedra is. Van hulle is die spreekwoorde: "Waar 'n hond gaan terug na sy braaksel toe en 'n vark wat gewas is, gaan rol weer in die modder." My liewe broers en susters, hart en duidelik, almal wat vandag na my luister, dis nie 'n speel jou plekkie glad nie jou besluit hemel toe jy kan nie met jou plek hemel toe dobbel nie hier's nog 'n skrif wat half hand En aanand loop met daai skrif en dis Hebreërs 6 vers 4 tot 6. Ek lees dit vir julle. Wanneer mense eendag deur God verlig is, die hemelse gawe ontvang het en deel gekry het aan die Heilige Gees, die goeie woord van God leer ken het en die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het en dan nogtans afvallig geword het, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring. In hulle self krys hulle immer weer die seën van God en maak hom in die openbaar tot 'n bespotting. Is noges skrif Hebreërs 10 vers 26 tot 31. <coughs> Wanneer ons opsetlik bly Sondag nadat ons die kennis van waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel en 'n gloeiende vuur wat die teenstander van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en twee of drie getuies bevestig dit, word hy nie begunstig nie. Hy word doodgemaak. Hoeveel swaarde of dink julle sal hy kry wat die seën van God verag het die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is geminnag het en die gees van genade beleerig het <coughs> ons weet tog wie hy is wat gesê dit is my reg om te straf ek sal vergeld en verder die Here sal oor sy volk oordeel dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val jy sien dit is nie 'n speelplek jy kan God nie met sonde behaag nie jy kan ook nie van God se genade van Jesus se kruisdood bespot te maak jy gaan baie sleg te wêre kom hierdie gesig wat die profeet Sagaria ontvang het los die oordeel straffe vergelding vir God. Die Here bring die uitkoms. Luister mooi, ek is amper klaar. Sagaria <laughs> 3 vers 1 tot 10. Die Here het my 'n gesig laat sien. Ek het die hoofpriester Jesoa voor die engel van die Here sien staan en regs van hom het die Satan gestaan besig om Jesoa aan te kla. Die Here het vir Satan sê, "Ek sal jou straf, Satan. Ek wat Jerusalem my woonplek gemaak het, sal jou straf." Hierdie man is soos 'n stuk hout wat uit die vuur gered is. Jesua het klere aangehad wat liderlik bevul was. Hy het daar voor die engel gestaan en die engel het vir sy helpers gesê, so "Trek uit hierdie die die, die, die liderlike vull klere van hom." Vir Jesua het hy gesê, "Ek het jou jou oortredings vergewe en ek gaan vir jou skoon klere aantrek." Toe sê ek, "Hulle moet 'n skoon tulband op sy kop sit." Alere die skool skoon tilband op sy kop gesit en hom aangetrek terwyl die engel van die Here daar daar by staan Daarna die engel van die Here vir Josua belowe. So sê die Here die Almagtige: As jy lewe soos ek dit wil, as jy die voorskrifte vir my diens onderhou, sal jy die gesag hê oor my huis, die verantwoordelikheid dra vir my heiligdom. Jy sal toegang tot my hê, net soos hierdie engele. Luister Josua hoofpriester, jy en jou vriende wat voor my sit. Jou vriende is 'n teken van iets wat kom. Ek gaan my dienaar Loot met 'n hoofletter nou bring. Ek sit voor Josua klip neer. Yesua, 'n klip neer en op hierdie een enkele klip is daar sewe oe. Ek gaan nou 'n graffeesel daarop aanbring, sê die Here die Almagtige, en ek gaan die sonne van hierdie land op een enkele dag wegneem. Daardie dag, sê die Here die Almagtige, sal die mense weer rustig oor en weer na mekaar roep onder die wingerdstokke en die vrye bome. Nou outomaties Wat ek daarbey gekry het was Judas vers 9, die boek Judas in die Nuwe Testament vers 9, wat daai skrif staaf en bevestig. Nie eens die aardse engel Mikael het so iets gedoen nie. Toe hy met die duiwel gestry het oor die liggaam van Moses, het hy hom dit nie veroorloof om die duiwel te beledig en te veroordeel nie, maar hy het vir hom gesê: "Die Here sal jou straf." Wederom kom dit oor die gesag, die autoriteit van die ou en die Nuwe Testament wat bymekaar kom dat ons geen gesag en toestemming het om saat jy te bespot te sleg te sê te vervloek of uit te tart nie. Ons moet altyd as koningskinders die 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 lig laat skyn en die lampe volle. Dis wat vir die Here oop baie belangrik is. Die boek Judas. As ons kyk na die boek Judas, die broer van Jakobus en die dienaar van die Here Jesus Christus, hy hal die volgende woorde aan in die boek Judas. Ehm, hy hal die volgende woorde aan uit die buite Bybel se boek en nog eenverts uh, 9 Die godelouses en die sondaars sal swaar gestraf word. My liewe broer en sister, luister baie baie mooi na hierdie woorde. Judas Judas in die Nuwe Testament vers 14 en 16. So ja, hy haal die herhaling uit uit 'n buitebybelse boek, Henog, uh, wat nie in die in die Bybel is nie. Henog 1:9 sê daarso dat die goddeloses, die sonnaar sal die goddeloses en die sonnaar sal swaar gestraf word. Nou ons tafel bevestig dit uit die boek uit die Nuwe Testament Judas vers 14 tot 16. Daar staan geskrywe, dit is oor hierdie mense dat Henog wat van die sewende geslag na Adam was, geprof verteer het. Hy het gesê, kyk, die Here kom met sy duisende heilige engele en hy sal oor almal oordeel. Daai tyd kom, hy sal al die goddeloses, al die sondaars straf oor al die goddelose dinge wat hulle en hulle goddeloosheid gedoen het en oor al die lasterlike dinge wat hulle teen hom, dis Jesus Christus en teenoor Vader gesê het. Hierdie mense, kla gediedig en is altyd ontevrede met hulle lot. Hulle leef net volgens hulle eie begeertes, praat groot en sê vleiende dinge, vleiende dinge van mense om daaruit vir hulle self voordeel te trek. My liewe broer en suster, die Bybel praat klip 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 steenhart. En video wat dis die boodskap wat vandag op my hart lê. Ek is klaar en ter afsluiting wil ek graag vandag vir sê dankie vir die wat entyd geluister het. Maar laat vandag wat wat die belangrikste is, is dat jy sal besef wie die Messias is, hoe hy geprofeteer is uit die Ou Testament en dat hy gekom het en dat alles uitgespeel het vandat sy geboorte is, vandat die Herodes opdrag gee dat die klein kindertjies doodgemaak, hoe sy lede van hom afgeloot hoe hy gehaat is en hoe sy bloed gevloei het aan die kruis het hulle hom uh, uh, gesien wat hulle deurboor het uh, even uh, dit wat oor Judas geprofeteer het die grond en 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 hoe dit uh, dat dit God se perfekte wil is in die skrif dat hy sou gesterf het sodat sodat die skrif vervul kan word dan besef ons en sien hoe klein ons werklik is en besef dat ons is nie in beheer nie en ja God gee vir ons almal 'n vrye wil en keuse maar jy moet 'n besluit maak en dit begin by vandag of jy klare bloedgewasde kind van God as 'n Christen is en of jy vandag 'n ateë is of jy vandag 'n satanus is of jy vandag aan 'n ander geloof glo. Daar's net een weg waarheid en lewe. Sy naam is Jesus Christus. Johannes 14:6. En ek wil julle uitnooi vandag. Ek het vandag vir julle skriftelik uit die woord van God uit gestaaf en bevestig wie hy is. Wie die Messias, wie Christus, die seun van God. Ek het vir julle gewys dat hy verwek is uit 'n maagd Maria. Die bewyse uit die woord van God dat dit wel kan gebeur. Dit is moontlik. Ek het dit die bewyse uit die Bybel uitgehaal dat hemelse wesens met met aardse mense met dogters seksueel verkeer dat haar reësa uit hulle uitgebore is. En dis hoe Vader in die hemel deur die krag van die Heilige Gees ook oor Maria gekom het in hierdie wonderbaarlike kind van God, Immanuel, God by ons, verwek het hierdie krag deur die heilige vrou, deur Maria, wat in geloof sterk gestaan het, gaan glo dit aanvaar het en dit uitgeleef het. En weet jy wat dit is wat Jesus Christus so wonderbaarlik maak, die perfekte offer wat vir ieder en elkeen van ons are toegestuur is, wat verwek is, wat geleef het, wat 'n absolute groot prys betaal het sodat ons verlossing kan ontvang vir ons sondes. En al wat God van ons verwag, is om ons sondes te bely, dit te erken te bely en daarvan gestansieer. In die Bybelse tyd was daar nie genade. Hulle het jou doodgegooi met klippe as jy 'n sonde is wat tot die dood toe en twee of drie getuies en stawe bevestig het. Hulle het jou doodgegooi met klippe. Jesus het die genade gebring, net die doodstraf verwyder. En daar is nie meer tempeldiens. Jy hoef nie meer bokke en duwe te bring vir vergifnis van sondes. Daar's nie meer sondeoffers nie. Jy het een middelaar tussen jou en God. En dit is die hoofpriester van Melkisedek. Dit is jou middelaar tussen God en teenoor jou en sy naam is Jesus Christus dis en ek wil jou vandag uitnooi om in jou hart vir die Here te loof en te prys vir die genade wat op die tafel vir jou is. Dit die bloed van die lam is elke dag daar vir jou tot vergifwing van sondes. Die Heilige Gees is elke dag daar om jou verlos en vry te maak van die duisternis tot die lig. En dit wat belangrik is dat sondes by die naam genoem sal word. En dat die regte suiwer evangelie in ons harte en ons kerke verkondig sal word en dat mense van die duisends tot die lig verlossing bevry sal word dat ons die Here se naam aanroep vir dit vir die groot prys wat Jesus Christus vir ons kom betaal het ja hy's geprofeteer hy sou kom hy was van die begin af daar nog voor die skepping gemaak is hy was by God die woord was self God en ons weet dat hy die lig gebring het aarde toe en dis baie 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 profete baie groot profete self Moses het geprofiteer van sy koms en die Messias het gekom alles presies soos dit geprofeteer is en op die einde van die dag het gekom die wêreld het hom nie erken nie die wêreld het hom vermoor So hy het gesê tot vermoor hoekom omdat hy die waarheid gepraat omdat hulle geestelik blind en doof <coughs> gemaak word omdat hulle siel en gees totaal en al verblind was deur die, die magte van die duisternis maar hy het te prys betaal en baie mense kan deur geloof in hom vandag verlossing vrykomme weet jy sy belofte wat vir daardie van almal vir ons is hy kom werklik terug hy kom ons haal en soos hy uit die dood het opgestaan daai selfte gees wat hom uit die dood het, het opstaan daai selfte gees lewe vandag in ieder en elk van ons wat glo Hom, wat glo in die belofte wat ewig vol lewe. Galasiërs 6 vers 7 en 8 sê die Here, wie op die WOP wat jy saai saai jy my, wie op akker van sy sondige natuur, hy sal die verderf en die doo dood oes. Vertel maar die wat op die akker van die Heilige Gees saai, sal hy ewige lewe sal genade ontvang en die ewige lewe oes. En dit is wat belangrik is dat ons sal terugdraai na die Here Jesus Christus. Dit laat ons lees dat ons juis in hierdie tyd dat ons sou besef wat Jesus Christus vir ons gedoen het, wie hy werklik is. Daar was hoeveel mense wat uitgesien het dat die kom van die Christus van Jesus Christus en baie van hulle het dit totaal en al gemis, maar ons weet hy het gekom. Ons weet hy's gesterf, hy't 'n martelaar dood. Hy's as misdadiger is hy behandel, maar deur die krag van die Heilige Gees, deur die belofte van God se woord, deur die Heilige Gees is hy opgewek uit die dood uit. Het hy Binne daai 3 dae binne die graf het daar wonderwerke gebeur wat hy ook doderyk was wat hy die kettinge van die van die hel in sy van die van die, van die verderf van die doderyk in sy hande het en wat hy van daaroop opge opgevaar dat hy hemel hy sit aan die regterkant van God en ons weet hy kom terug. Vader is besig om sy vyande hom te openbaar en ons weet die dag wanneer die trompet blaas gaan Jesus Christus terugkom. Hy gaan sy engele uitstuur om sy kinders bymekaar te maak uit die uithoeke van die aarde, die windrigtinge noordoos wys en daai dag sal die kaf van die koning geskei word en God se kinders sal skyn soos 'n helder lig in die hemel. Ek wil almal vandag uitnooi om vandag te berus en vir die Here dankie te sê vir dit wat Jesus vir ons kom doen. Ek het uit die woord het vandag vir jou gestaaf en bevestig dat jy is nie op 'n verkeerde pad nie. En die van julle wat ateëste is, die van julle wat sataniste is, die van julle wat enige ander geloof of God aanbid behalwe koning Jesus Christus. Jy het vandag terwyl jy nog lewe het, jy elke dag 'n kans om te bekeer tot Jesus en dit te bewys met dare wat by jou bekeering pas. Jy gaan nie jou lewe na die dood kan regmaak nie. En dit is waar ook die woord weer kom van Lazarus en <coughs> die ryk man wat die Here vir ons hart en duidelik gewys het met die ruitman wat hy sy broers kan stuur of uh, iemand uit die dorheid kan stuur om hulle te waarsku nie en dit is baie belangrik dat jou tyd is nou soek al eers die koninkryk van God en hierre sa vir jou gegee word ons lewe in donker tye wat ons lewens binne sekondes verander kan word ons sien die gemors van die wêreld wat totaal en al 'n siek bose bewerse wêreld wat totaal en al gedoem is om tot te val te kom En dis hoekom dit so belangrik is dat ons ons lampe van vooraf sal volmaak, die lig sal laat skyn, dat ons hande sal uitreik aan die wat nog nie vir Jesus Christus ken nie. Kom ons geniet hierdie Christusfees, hierdie tyd om aan Jesus al die lof en eer te gee, die erkenning wat hom toekom. Ja, dis moeilik vir die kerk want die kerke kan nie hierdie lang leerstelling in 'n uur gaan inproppie, maar dis wat dis die groter prentjie van die Messias wat ons aanbid en dien, maar die grootste belofte wat wag vir ons dat ek kom julle haal en ek gaan julle laat opstaan. Haai belofte is vir elkeen van ons. Hy kom ons haal en dit is iets. Alles wat jy voor jou sien is net tydelik. Dit is nie vir ewig nie. Hou jou oë gefokus op Jesus en op God se koninkryk. Kolossense 3 vers 2 tot 4 en vir heilig God in goeie en in 'n sagte tyd soos Job 2 vers 9 en 10 ons leer. Ons prys die Here. Dankie vir die voorreg om hierdie woord te spreek. My gebed vanaand is dat hierdie woord hart sal val. Dat die Here daai woord sal bewaar en beskerm. Kunstmis en water gegooi so en daai lande sal inoes as die saad ryp is. Mag ons Deur Jesus Christus ons God ons Vader wat op die troon toesit, deur hierdie woord verheerlik word. Dis al wat saak maak vir my, sodat God verheerlik kan word. Ons wil nooit die Here se naam oneerbring nie en ons wil diensbaar en bruikbaar wees vir sy werk en ons wil hom verheerlik omdat ons vir God lief is, omdat ons waardeer wat Jesus Christus vir ons op die tafel kon sit het. Hy't klaar vir Satan aan die kruis houer en aan die kruis het Jesus uitgeroep. Dit is volbring. Vir my is dit die grootste woorde in die in die Bybel. Dit is volbring. Genesis 1 sê die titel aktes van die woord dat God eienaarskap het oor alles wat geskaap is hier buite. God het self die mens gemaak as beeld van God en hy het gesê dit is goed. Ons Vader behoort aan alles en dis wat baie belangrik is dat jy sal verstaan, hoe kan hy hoe kan die klei vir die pottebakker bevraagteken? Ons moet altyd vir God die lof en eer gee vir dit wat hy vir ons doen omdat hy vir ons liefhet en God sê God is getrou verder dat dit wat jy met jou na dit wat jy met jou mond blyk sal aanneem, hy sal je vergewe en hy sal jou skoon was van al jou ongeregtigheid hierdie woord sê as jy met jou mond bray met jou hart glo dat Jesus die seun van God is, het jy die ewige lewe en ons prys die Here daarvoor. Dankie vir almoes Select, hy sê ons praat weer. Totsiens. Amen.